Haardelike goeiemôre aan elke broer en suster in die Here Jesus Christus. My naam koortjordaan. My bediening staan op vir Jesus, stand up for Jesus. Ek dank julle vir die absolute voorreg om vandag net bietjie met julle te kan gesels oor dit wat in die laaste week of so op my hart kom lê het en dit is om te gesels te van politiek en godsdienst as ek dit so te mekaar kan vergelyk. My liewe broer en suster Ek het so baie om te sê en ek glo en vertrou vandag en ek vertrou die Here onvoorwaardelik dat hy natuurlik die woord op my tong sal en my gedagtes sal verhelder en dat hy natuurlik deur die Gees, die Heilige Gees wat binne my lewe, die praatwerk sal doen. En ek het 'n boodskap wat ek vandag na die tafel toe bring en so ver as moontlik gaan ek dit wat ek op die tafel sit, gaan ek natuurlik ook staaf en bevestig rofweg uit die woordheid, verwys na die woord toe. As ons kyk na die omstandighede in ons land. Ek wil dit graag net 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 'n baie baie belangrike punt op die tafel neersit en dit is dat elkeen wat vandag na my luister moet weet daar is net een God ons almal stem saam die dreienige God Vader, Seun en Heilige Gees. Uh Jesus Christus is natuurlik ons koning en ons vertrou op daai God en ons vertrou ook hom as skepper van hemel en aarde, dat hy alles in almal geskapeer. Baie baie belangrik. As jy glo in die God van Abraham, Isak en Jakob, dan moet jy weet dit is die God wat alles wat jy voor jou oë sien. Alles en almal wat jy voor jou oë sien geskaap het. Elke korreltjie sand, elke druppel water, elke boom, elke blaar, elke vrug, die see en alles daarin, die land en alles daarop, die hemel en alles daarboue, elke mens, elke dier wat ons God geskape. Allereër ons God het tot vir Satan en al sy bose magte ook geskape. Hulle was ook in die hemel, alles geestelik. Hulle was ook in die hemel, maar hulle teenoor God opstand in opstand en hoogmoed gekom. Hulle wou nie onder God se gesag nie buig nie. Die Vader het hulle uit die hemel uitgewerp. Vir Satan en 'n derde van sy engele hulle het soos 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergeval. En my liewe broers en susters, hulle is hier tussen ons en hulle gebruik die wêreld met al sy lekkerne om ons saam met hulle in die verderf in te trek. Dit is 'n verskriklike, belangrike eienskap en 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 hoe kan ek sê 'n uh, 'n uh, 'n uh, 'n uh, standpunt wat jy moet weet van ons Christendom geloof. Baie belang, jy glo dan in die Heilige Gees. Jy gaan kerk toe, jy glo jy het tot bekering kom, jy glo jy die Heilige Gees ontvang. Kan jy die Heilige Gees sien? Nee, jy kan dit nie sien nie. Nou net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe. hulle sê: "Gees my liewe broer en suster." En dit is hoekom die Here vir jou leer. Efesiërs 6:12, jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lug. Die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit mense uit manifesteer dat jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees. Dit is baie baie belangrik. En dit is hoekom Jesus Christus vir elkeen van ons kom leer het. 'n Goeie boom kan nie slegs geslegte vrugte dra nie. 'n Slegte boom moet nie goeie vrugte nie. Dit is so verskriklik belangrik. Dit is dit is die hoe kan ek sê die senterpunt van ons geloof is om na hierdie punte te kan kyk. En veral as ons kyk na politiek, as ons kyk na kristendom, dan is dit baie baie belangrik dat ons sien hoe hierdie twee met mekaar kan ek sê bots in die veral in die tye waarin ons lewe my liewe broer en suster as ons kyk na 'n groot koning soos byvoorbeeld Dawid ons almal ken Dawid die Bybel is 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 duidelik wie hy was wat hy gedoen het ons almal ken die verhaal van Dawid Maar wat ons wel gesien het is dat Dawid 'n koning was, dat hy 'n leierskap gevat het oor Juda en oor Israel, maar nog dat hy God altyd deelgemaak het van sy besluite. My liewe broers, dis baie baie belangrik dat al was hy 'n koning, al was hy 'n leier, al was hy die president van sy land, was God die senterpunt van sy besluite. Hy het God deelgemaak van hoe hy die land deel en daar's Dink talle voorbeelde in God se Bybel waar waar God mense opgeroep het en waar mense hulle self opgeroep het. Waar God mense opgeroep het, was daar vrug en seën, of dit 'n koning was of dit 'n profeet was of dit 'n leier was. Vertaan in daar waar iemand self hom opgeroep het, vertaai wat hy jelf koning gemaak het homself of waar mense iemand opgerig het Daar was dit totaal en al gemort. Daar was geen vrug en seën nie. Dit is wat baie baie belangrik is om hierdie baie baie belangrike eienskap van dit wat ek vandag op die tafel sit dat jy dit in jou hart sal dra en sal mooi luister wat ek vandag na die tafel toe bring. Ek wil van die begin af sê vandag dat ek is niemand se vyand hier buitekant nie. Enige persoon witbrein en swart het 'n reg op sy mening. En nie almal van ons is net sleg nie. Elkeen van ons het iets goeds in ons. Elkeen van ons het iets om op die tafel neer te sit. Algif dan ons het ook 'n rede om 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 ongelukkig te wees, om bekommerd te wees, soms opgewonde te wees en dis jou godsdienstige reg om natuurlik van my te verskil, maar dis baie baie belangrik dat ons bietjie kyk na die omstandighede binne Suid-Afrika en soos ek sê daar's so baie op my hart gedruk en ek vertrou vir God dat dit reg sal uitkom, uit my uit my mond uit sal kom dat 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 Julle gele harte ontvanklik sal maak en ek vertrou dat God die saad wat in jou hart geplant is vandag sal seën. Kunsmis en water sal gooi en al daai lande sal inoes as die saad ryp is. My liewe broer en suster, dit is so so belangrik. Ons bly in een van die mooiste mooiste lande in die hele wêreld en ek wil vandag vir julle sê as ons kyk na ons geskiedenis, daar word so baie baie dinge gesê en gedoen. Ons sien die liefdeloosheid en die haat tussen ons mense onder wit brein en swart. En dit is vir my baie baie belangrik dat ons vandag ons 'n bietjie kyk na wat op my hart gelê word wat die geskiedenisas aan betref maar ook hoe die geestelike aspek in hierdie saak inkom. My liewe broers en susters, dit is so verskriklik belangrik want weet jy wat as jy Die geestelike aspek van ons geloof miskyk. Veral in die in die huidige teenwoordigheid waarin ons lewe in hierdie land, of Satan geestelik aanval en of hy deur mense aanval. Dit is so 'n verskriklike belangrike faktor wat jy in jou hart moet dra want jy kan so vinnig mislei word deur mense hier buite. En dis hoekom Jesus Christus ons kom waarsku het dat weet jy wat 'n boom word aan sy vrugte geken. As ons kyk na Dawid, hoe het hy die Here deelgemaak van sy seënings, van sy besluite, hoe hy die Here hom geseën het? met sy leierskap en hoe het ons ook gesien hoe hy tot te faal gekom deur foute wat hy gemaak het. Weet julle wat wat vir my uitstaan hier is ons punt nommer 1 dat Dawid was geroep deur die Here. Baie baie belangrik. En punt nommer 2 Hy die Here hy die Here deel gemaak van sy besluite vir elke pad, elke tree wat hy voortoe gegee het. En daar waar hy weggelewe het van die Here, daar het hy natuurlik tot 'n val gekom. En ons moet dit natuurlik in ons harte dra. En as ons kyk vandag, ek wil graag ons almal gesken die geskiedenis. Ons weet van Jan van Riebeeck. Ons weet hoe hy in Suid-Afrika ingekom en ons weet dat veral die buitelanders, die oorseese lande, dat die mense wat in die, wat in Suid-Afrika ingestroom het, mense was met met geld wat wat regtig uitgegaan het om te ontwikkel, verstaan jy, en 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 uit te brei en oh, ons ken die geskiedenis hoe die voortrekkers uitgetrek het. Uh weet dat dit hier in in die in die senterpunt van Suid-Afrika en dan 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 kom ons by 'n verhaal uit wat vir my uitgestaan het en dit is uh uh die die die, die 'n man met die naam Piet Retief. Baie baie belangrik, julle weet. As ons kyk na daai geskiedenis, is altyd moeilik om te praat want ons was nie self daar nie, maar ons weet dat daar baie baie belangrike geskiedenis opgeskryf is. Daarom ek wil vandag vir julle sê Piet Retief is deur 'n baie baie wrede onfalle hy vermoor en ons weet wat daar gebeur het met Dingaan en met die beeste wat hy moes gaan haal het en weet julle wat dan hoe hy op, op om die bos gelei is en hoe hy vermoor is op die einde van die dag deur Dingaan en sy manne en sy kryse manne en ek wil vandag vir julle sê dat wat vir my uit staan wat wat gebeur het daarso wat ek graag wat op my hart gesit word wat ek graag met julle wil deel is dat byby by twee belangrike punte wat die Here op my hart druk wat ek voel ek moet vandag na die tafel toe bring as ons kyk na die omstandighede wat daar gebeur dit is punt nommer 1 dat dit wat baie Christene nie, nie weet hier buitekant teesal pieteratief eh uh, betrokke was by vrymeslary nou vrymeslary jy kan self gaan self ondersoek doen en tekenbord toe gaan en bietjie gaan navorsing doen daarop maar dit is afgodsdienst en God verafski of hoort die Bybel belang. Ek wil weer eens sê julle moet na die geestelike aspek sien. Uh, wat wat ook deel was van Pieter se lewe. Dan baie baie belang, punt nommer 2. Uh die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor, baie baie belangrik. Uh dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak nie. Nou know, baie baie belangrik, enige kind van die Here wat God werklik ken, het met God 'n verhouding. Binne sy hart praat hy met God, hy het 'n verhouding met God en God stuur jou. Vertel daai God, maak jou deel van vertel jy kan met God om deel maak van jou finansies, jou jou gesondheid, jou huwelik, jou kinders, jou werk, jou besigheid. Dis baie baie belangrik dat jy 'n verhouding met die Here sal hê. He. Vertel my skape oppe sal die Hader se stem kan hoor en ek kan vandag vir julle sê dat Pieter Ti was pin nommer 1 betrokke by vraymeslary wat niks anders as afgodsdienst is nie. Ons weet in Eksodus 20 vers 2 tot 6 sê die Here dat hy 'n jaloerse God is. Verstaan jy, aanbid net een God. Nou ongelukkig, hy was betrokke by afgodsdienst gewees en outomaties het hy heel duidelik nie God se stem gehoor nie en hy het oop o in 'n in 'n totaal en alle veldslag ingeloop en weet julle wat nog steeds die derde punt was hy gewaarsku deur ander voortrekkeleiers en hy wil nie geluister het nie. Nou baie baie belangrik dat op daardie staan wil ek hier julle moet baie mooi luister wat ek vir julle wat wat die Here op my hart druk dat dis nie te sê omdat Piet Retief en af en vrymisselary betrokke was nie dat hy nooit in Jesus Christus geglo het nie. Baie baie belang. Ons weet dat die woord deur die voortrekkers in in Suid-Afrika ingekom het, in Suid-Afrika begin versprei het. Baie mense van ons is wel Christene, maar ons lewe in sondes. Verstaan jy? En dit is presies ook wat met Piet Retief gebeur het. Maar as ons kyk na Piet Retief, as ons kyk na die voortrekkers, as ons kyk na die na die Zulu's van daai tyd, Dingane hulle, kan jy gaan kyk as jy geestelik deur God se oog kyk, dan kyk jy wies die gelowiges billie ongelowige dit is baie baie belangrik baie baie van ons landgenote en politieke partye het van velkleur en van ras het hulle A, a, a op hef gemaak. Verdae baie mense dink, verdae die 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 wit mense is die uitverkore volk van God. Hulle is Israel en die res van die mense is alles heidene en ongelowiges. En ek wil vandag vir jou sê, luister baie baie mooi, dat die wêreld het baie baie verander. Ons kom nog by daai punt. Maar op enige van die dag as ons kyk Wat het Dengaan hulle op die einde van die dag ook gedoen na Pieter Tiefel se dood? Hoe het hulle by die slag van Bloukrans? Hoe het hulle die boere vrouens en kinders daar vermoor en doodgemaak? Hulle heeltemal onkant betrap. En toe op die einde van die dag hulle o op, op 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 die slag van Bloedrivier, op op, op die op die voortrekker van daai tyd, hoe hulle hulle versuur op daai mense gaan stel het. En ons weet op die einde van die dag dat Die Here het te bonatuurlike wonderwerk daar gedoen. Maar wat die Here wil hê, julle moet regtig kyk vandag. As jy jouself 'n Christenkind van God noem, maak nie saak of jy witbrein of swart is nie. Is dit baie baie belang dat jy deur God se oë na die slag van bloedrivier sal kyk. En kyk wie was die gelowiges, kyk wie was die ongelowiges. Dis wat die Here wil hê jy moet na kyk. Ek het ook 'n leerstelling gemaak van die slag van Bloedrivier wat ek ook almal uitnooi om natuurlik daarna te gaan luister daarna eh uh, eh uh, daardeur te werk in in hulle Bybelstudies en hulle gebedstyd. Maar baie baie belang, baie mense het dit polities gemaak. Baie mense het dit velkleur en ras het hulle aan daai dag gaan koppel en groot oorwinning aan daai dag gekoppel en so het hulle self hoogmoedig geag bu aan 'n volke, nasies, baie baie blank. Ons weet almal dat God 'n bonatuurlike wonderwerk, 'n bonatuurlike wonderwerk en by met die slag van bloedrivier vir uh, uh, vir die vir die boere daai dag die het die Here te wonderlike uh, uh, wonderwerke doen en ek wil vandag vir julle sê so waar wat daar God in die hemel is wil ek vandag vir julle sê hulle hoef nie eers hulle wapens opgetel het die God sou vir hulle die oorwinning gegee het sonder om 'n wapen op te tel ons het dit wel gesien 'n bewystek daarvan is 2 kronieke 20 kan julle gaan lees van Josafat en sy mense wat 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 wat, wat in 'n oorlog betrokke geraak het wat wat sy vyande wil kom doodmaak het en hoe God self ingetree het en daai hele vyand verslaan het sonder dat hulle 'n wapen opgetel het. En ek wil vandag vir jou sê dat die Here kon daai 10000 kruismanne van die Zulu's wat van Dinganeel wat gekom het om daai boere dood te maak, om daai wit mense uit te moord. Daai dag die Here kon daai hele oorwinning gegee sonder dat hulle 'n wapen opgetel het. Maar op 'n ander van die dag Ons weet wat dit daar gebeur. Dit het 'n groot dag, dis aangeteken en en jaarliks op die 16de Desember is dit 'n absolute groot dag geword uh, vir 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 gelowiges natuurlik, maar ook vir die wit mense en baie wit mense het ongelukkig ras daaraan gaan koppel. Maar op en op daai dag as jy deur die Here se oë daarna kyk, kan jy sien wie was die gelowiges en wie was die ongelowiges. En baie baie belangrik, die gelowiges het daai dag geseevier. Dit was 'n ongelooflike groot oorwinning en 'n wonderwerk sal dit altyd altyd bly. Maar van daaraf baie baie belang wat die Here op my hart kom lê is hoe geskiedenis homself geskryf het wat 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 hoe kan ek sê op 'n of ander van die dae daai het daar het daar oorlog uitgebreek soos met die eerste en die tweede uh, uh, vrye uh, weet uh, uh, die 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 boereoorlog vertaal dit die, die uh, um vryheidsoorlog eerste en tweede vryheidsoorlog ons weet die angloboereoor wat daar gebeur het nou baie baie belang waarom het daai oorlog gegaan my liewe broon suster daai oorlog het gegaan oor goud en oor diamante oor geld oor mag En ons weet dat die Here leer ons in die woord dat gierigheid is 'n afgod. En wat outomaties daar gebeur met die met die ontdekking van al daai uh uh hoe kan ek sê daai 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 minerale van die grond het het het, het baie van van die oorsese lande begin inspoel. Brittanje se mense wat begin inspoel want jy weet wat dit is soos enige man of enige mens is vertaai waar daai waar daar oorvloed is hoe kan ek sê vluggie mense daarna toe om te kan kry wat hulle daai kry en weet jy wat dit het alles gegaan oor oor geld oor mag oor diamante en weet jy wat op 'n oune van die dag het weer eens die boere gekom en hulle het reg in eie hande kom vat en hulle het hulle wapens opgeneem en hulle het dit wat hulle sin is het hulle probeer behou beskerm en hy, en en Hulle het wapens opgeneem en begin mense doodskiet. En ek sê vandag vir julle, weet jy wat, dit is hoe as jy vleeslik daarna kyk, het hulle altyd gegryp na 'n wapen. Ek wil vandag vir jou sê Jesus Christus het ons kom leer dat wie gryp na swaard sal val deur die swaard. En op die ander van die dag, ons weet dat die boere op die ander van die dag daai oorlog verloor het. Daar's geen vrug en seën, geen vrug en seën as jy iemand se lewe neem, veral wanneer dit nog uh, uh, deur ongeregtigheid plaasvind en deur gierigheid op die ander van die dag Ehm um, hoe kan ek sê 'n mens moet geestelik ook daarna kyk. 'n Ou moet verstaan waaroor al hierdie dinge gaan en hoe die mense betrokke geraak het. Baie baie belang baie van ons baie van ons voorgeslagte veral onder die wit mense het betrokke geraak by vrymesselary en wat alles afgodsdienste was en so dit hulle versprei en so dit al meer en meer geword geld het hulle god geword en dit is wat outomaties daar gebeur het toe die pot oorkook by ander mense kom krappe in die saake het hulle wapens opgeneem en hulle het natuurlik begin mense uh, uh, links en regs skiet In 'n behoefde dag was vrouens in die konsentrasiekampe opgeneem. Ons weet van hoeveel hordes vrouens en kinders wat hulle lewens verloor het in daai konsentrasiekampe. Hoe alles, hoeveel boere se plase tot op die grond afgebrand word of af, afgebrand gewees het. En ek wil vandag vir julle sê, jy moet in 'n geestelike oog daarna kyk. Ek weet as jy vleeslik daarna kyk, sal jy as wit boer sê, weet jy wat Weetie wat ons het reg gehad om so op te tree en ons mag skiet en ons mag beskerne wat ons sinne is. Maar op 'n of ander wyse as jy deur die Here se oë kyk, moet jy tog die Here wat jou die oorwinning gegee het by Bloedrivier, moet jy ook aan deel maak by enige pad wat jy vorentoe stap en dat ek vandag vir julle sê met die slaaf van Bloedrivier, het die mense wat die wit Boere Afrikaners binne hoek vasgedryf gewees. Dit was nie hulle wat die Zulu's wil doodgemaak het nie. Dit was die Zulu's wat uitgegaan het om hulle te vermoor en hulle dood te maak omdat hulle op daai stadium ongelowig was, omdat hulle agterbak was. Jy Hy kon hulle nooit vertrou het nie. En ongelukkig Piet Retief Hy het die verkeerde pad gevolg. Hy het nie na God se stem geluister nie. Hy was natuurlik besig met afgodsdiens. Sy bedoenings was natuurlik goed en daar was ander boere wat hom gewaarsku het. Hy het nie geluister nie. En die woord is hart en tydelik moenie saam met te ongelowe gaan dieselfde juk trek nie. Ons weet dat olie en water nie meng nie en dat klei en yster ook nie meng nie. En dis hoekom dit so belangrik is om jou fynte identifiseer nie deur sy velkleur of deur die taal wat hy praat nie, maar deur die gees wat binne hom lewe. Dit is wat baie baie belangrik is. Maar as jy jouself vir Christus noem, moet jy ook met jou Here, met God 'n verhouding kan hê. Die gees van God kom lewe in jou. Jy wil hom tog deel maak van jou besluit. Dit is baie belangrik en dis hoekom mense sê het nie almal wat vir my sê Here, Here, sal in die koninkryk van God ingaan nie. Wat baie mense sal daai dag opstaan en sê Here, maar ek het elke dag het ek geprofeteer of ek het my hande op siekes gelê, ek het demone uitgedryf en van gaan die Here sê gaan weg van my of fakkie jy het jou nooit geken nie. Jy moet met die Here 'n verhouding. Jy moet met sy gees kan praat. Jy wil hom kan deel maak van elke dag se besluite. Dit is hoe ek ook weet dat hoe die Here my lei, hoe hy my versterk het om te kyk waar's daar foute gemaak. Jy sien 'n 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 mens se grootste vyand is hy homself. Verdaag die, die eie ek. Dit is 'n groter vyand as Satan hier buite en hoogmoed eie ek of trots het al groot groot leiers en en konings en presidente laat val. En ek wil vandag vir julle sê dat God se seën was glad nie oor oor die Anglo-Boereoorlog, die Vryheid oor die 1 en 2 nie. En dis hoekom ons ook gesien het dat daar geen vrug en seën was oor oor dit wat oor hulle pad gekom het met hulle kinders en hulle vrouens uh, wat so vermoei se verdruk. Ons het 'n man daar gesien met die naam uh, Siene van Rensburg 'n baie groot profeet en selfs hy wat wat soveel profeseë uitgespreek het en soveel visioene gesien het selfs hy het nooit 'n wapen opgetel en geen mens doodgeskiet nie ek wil vandag vir sê dit is nooit opgeteken nie maar ek kan vandag vir julle waarag sê dat die voorbeeld wat hy gestel het is 'n voorbeeld wat hy vir mense gesê het om nie die wapens op te tel nie daar's ander maniere om God te vertrou en ongelukkig baie die kans is baie goed dat die mense ookie na hom geluister het nie want dit is hoe die die lewe werk verstaan jy daar was Jesus Christus ook ehm um, hy het ook gekom maar die waarheid gespreek en daaroor was hy vermoor gewees. En dit wat in deur wie deur sy eie mense. En ek wil vandag vir jou sê dat elkeen maak sy eie keuses, sy eie besluite op die einde van die dag. Weerens as ek afgeskop het met hierdie leerstelling, ons God het alles in almoeg skoop by elke mens, elke dier en dit gaan oor die gees wat binne 'n mens is. Baie belang. O oh, ek weet baie baie van my landgenote lewe nog onder die eerste verbond wat hulle self hoor, ag As as enige ander volke nasie hier buitekant en ek wil vandag vir seë onder die eerste verbond was God se volk Israel dit was sy verbondsvolk en hy het, die verbondvolk Israel het God gebruik om baie baie nasies uit te roei teen hulle oorlog te maak maar op die einde van die dag weet ons ook hoeveel keer het die volk Israel tot te faal gekom deur ongehoorsaamheid hoe hulle in ballenskap weggevoer word en op die einde van die dag hoe die Christus die seun van God die Messias deur die Maagd Maria aarde toe gekom het gesterf wat aan die kruis opgevaar het uit die doodheid opgestaan opgevaar het en na die hemel en hy sit aan die regterkant van God en weet julle wat Hier is dit God se koninkryk aarde toe bring en die woord self God is gees ons moet hom in gees aanbid en dit is hoekom die Here sê dat die Jode nie hoort glad nie meer voor is nie en dit is hoekom manne soos Paulus natuurlik opgeroep is om vir God 'n volk onder die heidene nasies bymekaar te gaan maak en ek wil vir dae vir julle sê dat as jy kyk na Simon Petrus uh, ons weet almal dat hy die rots is op wie God die kerk laat bou het En Saul sê hy het uitgegaan met die attitude om te dink, weet jy wat ons Jode, ons is beter as enige ander volke nasie, en hy het sy ding gedoen. En weet jy wat as jy lees in die boek Handelinge 10 en Handelinge 11, sal jy lees hoe hy op 'n stadium op 'n dak gesit en 'n geestesvoering weggeraak en hoe die Here deur 'n Deure, deure, deure beeld of deure visioen eh, vir hom gewys het hoe 'n laken van die hemel afsak met vier hoeke en wat die Here vir hom sê slag en eet. En hoeveel keer, seker 2 keer, 3 keer dit gebeur as daar weyeray om enigiets onreins te eet en hy kon dit nie verstaan nie. Maar op 'n ander van die dag het die Here 'n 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 heidense persoon na hom toe gestuur. Sy slawe het hom kom haal en toe hy natuurlik by hulle kom en het hy besef doei die woord die evangelie van Jesus Christus onder daai heidense mense uh, verkondig het hoe die heilige gees natuurlik oor daai mense gekom nog voordat hulle eers gedoop is en daai dag het hy besef en geweet dat god sy gees oor enige persoon uitstort wat hom natuurlik aanneem as verlosser en saligmaker as koning van hulle lewens ek wil julle regtig uitnooi vandag om te gaan lees deur Handelinge 10, Handelinge 11. Dit is waar Petrus natuurlik uitgegaan het en die evangelie uh verkondig het aan die heidene nasie. Dis 'n dis 'n fantastiese skrif en um so die Here my ook geleer om vandag hierdie boodskap na julle toe te bring en te weet dat alles in Gees. Jy kan een van twee in die in die, die Here se oë gaan alles oor As jy deur die Here se oë kyk, gaan alles oor twee koninkryke. Jy jy die koninkryk van God, dit is nou natuurlik die een liggaam van Christus wat deur die Heilige Gees wat ons versterk en dan natuurlik die anti-kris, Satan en sy bose. Dit is wat in gees gebeur. Nou dis hoekom as jy na 'n persoon kyk, kan hy, kan hy kan hy kan jy aan sy vrugte sien of hy Satan binne hom het of, of hy Jesus Christus in hom het. En dis hoekom die Here sê jy moet jy of koud Of jy moet warm wees as jy in die middeld is gaan God jou uitspoeg. Maar baie mense glo wel in Jesus Christus, maar hulle lewens in 'n lewe in, in sonde, soos Pieter dieief, ook maar in sondes gelewe het daai skrif in Handelinge 10. Dit is waar uh, Petrus na Kornelius toe gaan. Ek is net seker gemaak van die naam. Nou gaan lees dit Handelinge 10 waar die Here vir Petrus natuurlik uitstuur na daai heidense mense toe en natuurlik ook vir Paulus oproep om hom 'n volk onder die heidene nasie bymekaar te maak want enige persoon of hy 'n Jood is of nie Jood is of hy in Israel bly en of hy in Australië bly en of Nieu-Seeland, Amerika, Engeland, Suid-Afrika of hy witbrein of swart is of hy Afrika as Engels en no ook tot Zulu praat, doen 'n man en vrou vir kinders. As jy in Jesus Christus glo, die woord as jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die Christus is, die seun van God, het jy die ewige lewe. My liewe broer en suster, enige persoon wat die Heilige Gees van God ontvang, word om deel van die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Ehm um, dit is 'n geestelike liggaam in die gees, dit is reëel en baie baie brand. Dit is 'n geestelike liggaam en die woord sê dat ehm um, dat die die, die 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 hand kan nie die voet verrap in die oor ook nie die neus nie baie belangrik die woordhou kan in 1 Korinteërs 12:26 as een dit lei lei almal saam en dis baie baie belangrik dis hoe kom die Here ook gesê het in Matteus 12 vers 46 tot 45 46 tot 50 wat die Here sê in sy woord wie is my broers wie is my susters wie is my moeders almal wat die wil van God doen. My liewe broer en suster, ek het al slegte wit mense gesien, dat ek goeie wit mense gesien. Ek het al slegte breinmense gesien, dat ek al goeie breinmense gesien. Ek het al slegte swart mense gesien, dat ek al goeie uh, swart mense gesien. En dis baie baie belangrik dat ons kyk na die gees wat te mense is. En weet jy hoe om Angels bag en dit op te staan om sê by die East Time Pretoria dat 80% van hierdie land se mense is Christene. Meni almal is kommit nie en dit is absoluut absoluut waar. Kom ek vertel vir julle met hierdie land van ons wat so geestelik siek is, glo ek nog steeds in my hart dat ons bo alles Meer Christenkinders van God in hierdie land is as wat ons godelose mense is. Ons moet mekaar net vind onder witbrein en swart is daar mense wat die Here bitterlik baie baie liefhet wat Jesus as koning verlosser saligmaker en broer en rol moet daarvan hulle lewens aanbid en dien. Ons kort net leierskap, ons kort net manne wat mekaar se hande vat en sê weet julle wat? ons bid dat die Here ons sal verenig in een sy eenheid, dat ons op ons knees sal sak en tot God se Heilige Gees sal roep om al hierdie bose geeslike bewerse, agterbakse geeslike aanvalle van Satan nie net teen te staan en te weerstaan nie, maar natuurlik totaal en al tot te val te bring met vervloekings en al natuurlik. Dit is baie baie belangrik. So dit is vir my belang dat hy ou dat ons die geeslike aspek van ons geloof sal verstaan en ook kyk deur 'n die breë deur deur God se oë kyk na wat in ons omstandighede, wat in die wêreld aangegaan het om ons baie baie belang. My liewe broers en susters, ons weet ek weet in die geskiedenis daar was baie baie hartseer en ongemak na al daai vrouens en kinders wat doodgaan het in die konsentrasiekampe. En weet julle wat outomaties 1910 toe ons staan die Unie van Suid-Afrika En op 'n of ander van die dag, ons weet ook van daar af het, het het hulle die skerwe opgetel, begin bou aan die land. En natuurlike die groot dag 1961 was republiekwording. Dit was 'n absolute groot dag. Maar ons weet ook dat met Uniewording, dit is ook waar die ou Suid-Afrikaanse vlag uh um sy bestaan gemaak het en ook in um hoe kan ek sê 1912 uh ja 1912 dit is toe die stem ook geskrywe is en baie baie belangrik dat veral met republiekwording het dit verskrik dit het dit het veral die afrikaner die wit afrikaner dit was 'n absolute groot trots oh, uh, om dit te behaal het om dit te verkry het en van daaroof het ons die pad gebou en ek wil vandag vir julle sê dat wit en swart het hierdie land opgebou tot waar hy was. Ja, hulle was meestal slawe gewees veral onder die vaandel van apartheid. Ehm um, was hulle slawe, hulle het, hulle die boere buig staan op plase, hulle het gehelp bou en geboue en paaye en en ons weet dat witbrein en swart as handlangers as slawe saam met die eienaars, die wat vry was, hande gevat het en hierdie land gebou het tot waar hy tot waar hy is en was te 1994 en ek wil vandag vir julle sê dat met alles en alles was in die agtergrond nog steeds die groot probleem van vrymeslary. My liewe broer en suster, veral onder ons wit bevolking, dit Afrikaner, broeder Bonders en en vrymeslaaers en Osawa brandwagte en stroomjaars en en Round Table, al hierdie Afrodiensdienste het nog altyd ag altyd onderliggend 'n baie baie gro groot rol gespeel. Manne wat by mekaar sit, julle baie mense wat vandag na my luister, sal weet wat binne daai Uh, afrot uh, instansies aangaan, allerlei ete en beloftes wat daar gemaak word en ek wil vandag vir julle sê dis 'n afskein God se oë. God is 'n jaloerse God. Nou op 'n of ander dag is dit manne wat kyk na mekaar. Verstaan jy? Is besighede wat kyk na mekaar. Alles gaan oor geld op 'n of ander dag en ehm um, dit het 'n ongelooflike groot groot probleem in ons land geword. Maar ek wil vandag vir julle sê as ons kyk na die leierskap ook, as ons kyk na Nou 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 baie van die leierskap in ons land wil ek vandag vir julle sê die grootste fout wat ons gemaak het is om leiers te kies wat die mens gekies het en wat God nie gekies het nie. Dis die grootste fout wat tot vandag toe nog gemaak is. Leiers wat opgekeer wat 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 as koningskappe leierskap verkies het, dan het God nooit daai mense gestuur het. Dit is die mense wat daai leierskap kies omdat hulle staan vir 'n spesifieke politieke party, omdat hulle staan vir dit waaraan hulle glo. En op enige vydag as mense nie luister na die dat die stem van die Here nie. Daar's so 'n gesegde wat sê as een blinde 'n ander blinde lei, val albei natuurlik in die gat. En ek wil vandag vir te sien. Daar was groot foute gemaak, absolute groot groot foute en ons het op 'n ouende van die dag, ek dink een van die grootste foute wat gemaak is is die dag toe apartheid ingestel was, in 1948. Um op 'n ouende van die dag onder die vaandel van apartheid of onder die vaandel van Christenskap is miljoene mense verdruk in vermoor gewees en dit is alles in die apartheid jare en ek wil vandag vir julle sê daai haat het baie baie opgebou daar was baie baie omgebak in daai stadiums en dit apartheid was nie net sleggie verstaan my punt baie baie mooi vandag die land het vooruit gegaan ons het, ons land was skoon dit was netjies as ons kyk na die misdaad verstaan my punt baie mooi as jy kyk na die misdaad statistieke van daai tyd en jy kyk na die misdaad stukke statistieke vandag kan jy kan jy sien dat daar 'n absolute groot verskil was maar ons was natuurlik nie onskuldig nie veral as ons terug beweeg na die na die na die, die Bybel toe as ons as ons trip beweeg wat die woord ons kom leer dat Levitikus 19 vers 33 en 34 sê die Here hart en duidelik dat jy moet nooit 'n vreemdeling wat saam met jou woon verdruk nie jy moet hom jy moet hom jy moet hom lief hê soos jouself jy moet hom goed behandel daai skrif praat hart en duidelik en weer eens is dit oor die hoof gesien ons het baie mense verdruk ons het hulle soos diere behandel ons het hulle in gate ingedruk ons het hulle gedomineer en verdruk en weet jy wat op 'n ouene van die dag het op ons het ons op ander mense getrap om bo uit te kom ons het onsself verryk dit hierdie die wit man op in Suid-Afrika het dit het dit bevoordeel my liewe broers en susters en op 'n ouene van die dag Het hulle het agterstand gehad en en ja, hulle het wel miskien werk gehad, hulle het wel miskien 'n tyse gehad, hulle het wel nie hierdie geweld en al hierdie al hierdie uh, uh, wanorde gesien wat vandag daar is nie, maar op 'n of ander van die dag het, het die wit mense hulle self verryk ten koste van ander. En ek wil vandag vir julle sê, een van die grootste aanslagte wat gekom het was toe ons Afrikaans op hulle probeer afforceer het binne die skole en daai opstande ons weet hoe daai opstande uh, opgestaan en hoe dit hulle op die inne van die dag 'n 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 opstand gekom en hoe die hoe hoe die polisie en hoe die weermag daai mense doodgeskiet en dit het wêreldnuus gemaak en vandag as jy kyk wat wat gebeur vandag as jy kyk na die huidige stadium hier waar ek met julle praat Afrikaans word gehaat my liewe broer en suster as 'n taal dit word uit die skole uit uit die universiteite uit verdruk uit verstoot omdat hulle haat teenoor daai taal. Hulle sien daai taal as as verdrukking. Hulle sien die wit man as verdrukking. Hulle sien Vertaal my punt baie baie no, mooi. En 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 dit is wat outomaties gebeur. Hulle daar's 'n onderliggende haat, liefteloosheid, onvergewensgesindheid in mense se harte. En dit is outomaties. As hulle luister na die ou stem, die stem van Suid-Afrika, as hulle na die na die ou landvlag kyk, dan bring dit te woede in hulle harte, 'n kwaadte haat in hulle harte en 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 dis hoekom hulle partykeer ook ook en so opstande inkom en wat dit wat dit wat dit hoe kan ek sê onderliggende haat en en bitterheid en seer in hulle harte het want hulle onthou daai tyd hulle onthou die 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 die, die moeilike dae wat hulle beleef het wat hulle voorvaders ervaar beleef het en ek wil vandag vir julle sê ons moenie ons foute ooit in ons lewens kan miskyk jy my liewe broers en susters daar's 'n man so snel so Mandela my liewe broer suster ek weet dat hy self baie hartseer veroorsaak hier buite kan baie seer. Hy was hy was heel moontlik ook vir baie mense se moorde betrokke met al het hy nie self die moord gepleeg nie. Al het hy dit net ge hoe kan ek sê gedelegeer en mense uit uitgestuur om dit te gaan doen. Wil ek van daar vir jou sê dat weet jy wat op 'n of ander dag het hy dit gaan doen vir die vryheid van sy mense, hy het opgestaan. Dis ek en jy vandag opstaan omdat ons verdruk word, omdat ons gehaat word, omdat daar allerlei regstal en aksies en BE wat ons mense verdruk word en seer gemaak word en doodgemaak. De, ons staan op. En net so tyd opgestaan vir daai verdrukking. Hy wil vryheid geharde vir sy mense. Hy wil stemreg geharde. Ek bedoel 1913 bring ons 'n wet in wat hulle verhoed om eens te grond vir hulle self te koop. Verstaan jy? Dit dit is Dit is een van die grootste redes hoekom hulle ongelukkig kan wees vandag omdat apartheid die witman bevoordeel het en ons moet kyk daarna. My liewe broers en susters, ek sê altyd dat as apartheid so goed en reg was, hoekom die Here dit dan tot 'n val gebring? Jy lê sien op 'n ouene van die dag. Elkeen van ons wat vandag hier luister, ons maak foute en die grootste fout wat gemaak word wat die onderliggende probleem van afgodsdienste in ons land, die vrymesselaars, eh uh, broederbonners, verstaan my punt baie baie mooi. God het 'n afskiet daarin en op die op die ouene van die dag het ons leiers gaan kies wat deur mens gekies is en wat nooit deur God gestuur was nie. En dit is baie baie belangrik. As ons kyk As ons kyk rofweg deur God se oë na uh, uh na na Evie de Klerk byvoorbeeld en dan meneer Nelson Mandela. My liewe broers en susters, nie een van daai twee mense was God se perfekte wil en keuse vir Suid-Afrika gewees nie. Ja, hy het hulle nie gestuur nie. Dit is wel in die hemel toegestaan omdat dit die mense se keuse was. Verstaan jy? Luister baie baie mooi. Daar's 'n verskil. As God iemand stuur, soos Dawid, soos Salomo, soos Saul, vertooi jy soos Jesaja en Isegio wat profete was, koningskap, leiers. Verstaan jy daar's 'n daar's 'n groot verskil wanneer God mense stuur en wanneer die mens self sy eie leiers kies. En dit is ongelukkig waar die grootste val natuurlik vandaan gekom het, is wat mense hulle eie leiers kies en natuurlik Uh, uh, um, hulle verkies en as leierskap opkyk na hulle en glo wat daai mense sê. My liewe broer en suster, vandag verstaan ek hoe belangrik die stem van die Heilige Gees is. En ek wil vandag vir julle sê, die dag die persoon wat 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 uh, apartheid ingestel het, gaan lees dit, gaan doen selfondersoek. Uh, uh, gaan kyk na hom, Dievmalan, hy was 'n hy was 'n NG Kerk predikant. My liewe broer en suster, hy het gaan studeer. Hy hy by by twee by twee kerke het hy het hy het hy, het hy bedien. En op 'n ouer van die dag het hy weggedryf van daaraf. Hy het in die politiek ingegaan en hy het apartheid ingestel. My liewe broer en suster, luister baie mooi vandag wat ek vir julle sê. Gaan vandag na jou pastoor toe, dominee of 'n profeet of leraar of priester, waar jy ook al kerk gaan, dan vra jy vir daai persoon. Hé, ek moet jou verduidelik wat is die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. My liewe broer en suster, aan God se hemel is daar nie rassa kwotas nie. Baie baie belang. Daai liggaam is 'n geestelike liggaam in die geeslike riek. En dit wat die Here vandag hier hierdie boodskap na jou toe moet bring, dat As jy deur jou eie oë kyk na die wêreld, het jy heel moontlik baie goeie redes om ongelukkig te wees en in opstand te kom en in die strate rond te hardloop en plakate neer te gooi. Maar weet jy wat, as jy deur God se oë kyk, dan begin jy hierdie dieper geestelike dinge verstaan en jy begin 'n Mens begin kyk. Ek bedoel, die eerste gebod sê byvoorbeeld vir jou jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand met al jou krag. Die Here sê in Eksodus 20 vers 2 tot 6 dat hy straf tot in die derde en vierde geslag van die wat hom haat, maar betoon sy liefde tot aan die duisendste geslag van die wat hom liefhet. My liewe broer en suster, ongelukkig het baie van ons voorgeslagte of jy dit wel hoor of nie, het betrokke geraak met oorlog. Ons het gesien met die Anglo-Boeroorlog, die die Vryheidoorlog, die 1 en 2. Ons sien, ons het dit gesien en nie apartheidsoorlog. Ons het te sien hoeveel moorde is daar. Nie net onder wit mense maar onder swart mense ook en bruin mense. Ons sien al die selfmoord. Ons sien al die hoerery. My liewe broer en suster, kyk wat rondom jou aangaan. Kyk hoeveel, kyk hoe saap die jonk kinders rond. Kyk hoeveel egskeidings is daar. Kyk hoeveel mans en vrouens so ontroue te mekaar. Al hy hoerery. Verdaai al daai bloedskande, hoeveel paas of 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 oupaas of neefs of broers of ooms het hulle het hulle kinderverkrag of gemolesteer of patas niggies. Versta ons mense sien hierdie dinge nie raak nie. En ek wil vandag vir sê dis 'n absolute groot probleem onder witbrein en swart. Al hierdie okkultes My liewe broer en suster, ons praat van satanisme. Ons praat van fortuinvertellers en waar sê, hier sien ons nou tans in Suid-Afrika, hoe's die eerste sataniese kerk oopgemaak. My liewe broer en suster, as ons kyk na die oproep van voorvadergeeste, rituele, as ons kyk dan na afgodsdiens, hoe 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 swart mense onkundig hierde gebrek aan ken, is na allerlei sangomas en toordokters en hekse en tradisionele geneesers toe hardloop vir hop wat hulle hulle ancestors oproep, dooie mense wakker maak, oproep, soos Saul daai tyd wat vir Samuel by die heks van Endor gaan oproep. Het. My liewe broer, suster, dit is dis 'n afskeim God se oë. Deuteronomium 18:9 tot 14 sê die Here, hy verafskei, dis dis 'n gruwel in sy oë. Ons is nie gemaak om dooie mense uh, op te roep nie. Dit, dit dit is alles deel van die okkultes en natuurlik al die valse gelowe wat ingeslymer het. Al hierdie Maar al hierdie Boeddisme en Hinduisme en Islam gelowe, as ons kyk na al hierdie ou en nuwe apostolkerke en Rooms-Katolieke kerke waar hulle natuurlik die skepping aanbid in plaas van die Skepper en ook aan 'n valse gode aanbid en dien, Mohammed en en Kali en Satan en alles wat daarmee gepaard gaan, dan natuurlik al hierdie dwaal dwaalleerstellings do, soos hierdie Jehovah Getuienisse, my liewe broer en suster, vir alles is daar 'n doel en 'n rede. En ek wil vandag vir jou sê dat dat ons het baie foute gemaak. Ons land se mense het baie foute gemaak, veral die regering, veral die leierskap van die land wat betrokke geraak het by vrymesselary, wat betrokke geraak het deur politieke druk van Engeland af en am um, Amerika, daar was soveel druk op die politieke leiers van daai tyd en hulle het betrokke geraak by verkeerde dinge. En al daai goed het 'n absolute groot rol gespeel tot waar die draaipunt gekom het, veral met die oorlog. My liewe broer en susters, luister baie mooi. Vir baie van ons oupas en ons paas en ons ooms en ons vriende is daar gesê gaan veg in die land, beskerm jou land teen kommunisme. Jy sal die woord kommunisme sê jy natuurlik nie in die Bybel kry nie. Op die ander van die dag, weet julle wat? Suid-Afrika het homself apart gemaak. Hy't hy't hy ander mense, hy't ander mense wat saam met ons in hierdie land bly, verdruk, vertrap om hoe uit te kom. En op die ander van die dag om dit te beskerm was daar gesê mense wil jou grond kom vat weet julle wat veg tel die wapen op en skiet mense dood kom ek vertel vandag vir julle Dis nie God wat vir julle gesê skiet mense dood nie, dit was die regering wat vir julle gesê gaan skiet mense dood. Julle het gelys te na mense nie na God nie. En op die ander vyf dae toe jy daai mense dood skiet, geestelik toe maak jy julle julle sieling gees oop vir vir 'n moordvloek oor ieder en elkeen. Satan het deel van julle lewens geword en almal wat teruggekom het daar te vloek oor hulle lewensgeharde. Weet julle dit? Weet julle wat op die ander van die dae Daar was hier wenere in daai saak, net 'n klomp hartseer, alles vir niks. En weet julle wat, op die ander vyf dae, baie dae is baie baie geeslike deure oopgemaak, my liewe broers en susters. En ek wil vandag vir jou sê, as ons kyk na 'n man soos EW de Klerk, baie baie blank, as ons kyk na 'n man soos Nelson Mandela, my liewe broers en susters, gaan sit jy vir oor die 20 jaar binne 'n tronk, dan gaan kyk jy, voel jy die, vir die mense wat dit aan jou gedoen het. En Imanet uit die tronk uit gestap en gesê, weet jy wat hy het geweet in sy hart, as hy sy bitterheid nie agter in die tronk laat nie, kan hy hierdie land nie regeer nie. Alwat hulle nie direkte leiers wat deur God opgeroep is en gestuur is om 'n land te lei nie, was dit toegestaan, selfs met EV de Klerk. My liewe broers en susters, julle moet mooi luister wat ek vandag vir julle sê. Of jy dit wil glo vandag of dit nie wil glo nie, God het daai twee mense gebruik om hierdie land te verenig. Of jy dit wil glo of dit nie wil glo nie, op 'n ouene van die dag Ek wil vir julle iets verduidelik en ek wil dit in beeldspraak, dis die seël en beelde gepraat en wil ek graag dit wat ek nou gaan sê in beeld aan jou verkondig en ek hoop die Here lê die woord op my tong om dit mooi en reg goed te laat luister en dat jy dat julle dit goed sal ontvang. As ons kyk na Suid-Afrika, my liewe broers en susters, as jy as jy as 'n gesin, as 'n man en 'n vrou, 'n kind ontvang van die Here. Kom ons sê jy kry 'n mooi dogter. 'n klein babatjie, 'n dogtertjie word gebore. Dan is jou plan om daai kind goed groot te maak tot lof en eer van die Here. En weet julle wat, daar sal altyd mense wees wat jaloers is op jou kind en afgunstig is en allerhande negatiewe dwyte, dote en vervloeking oor daai dogter uitspreek. Ja, sy sal eendag rondloop en sy sal 'n bordelie, daar sal geen vrug en seën oor haar lewe wees nie. En ek wil vandag vir julle sê Daar's Ivy Declark, daar's Nelson Mandela wat 'n dogter in die lewe opgeroep het wat wat het verkry wat Suid-Afrika se dogter. En baie van hierdie regse party het allerhande negativiteit en dode vervloeking oor daai dogter uitgespreek. Dat weet julle wat sy sal 'n bordeel oopmaak, sy sal rondslaap, sy sal rond hoer. En weet jy wat jou bedoeling as pa Ivy Declark, Nelson Mandela se bedoeling vir hierdie land was om daai dogter goed groot te maak? At leer die riglyne en en bepalinge van God se woord die Bybel haar kerk toe te vat, haar goed groot te maak. Maar op 'n ander van die dag, ek is vandag 'n pa. Jy is 'n pa wat vandag hier na my luister, jy's miskien 'n ma, jy's wat jy ook al is. Op 'n ander van die dag weet jy en ek weet dat as jou dogter by die huis uitstap, jy kan haar hoe goed groot gemaak het. Jy kan haar in die kerk groot, jy kon huisgodsdiens gehou het, jy kon haar geleer van die Here. Daar weet jy wat ons se swakkelinge, ons maak foute. Kom ek vertel jou baie baie dogters gaan uit en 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 op 'n inviddag maak hulle foute hier buite met voorhuwelikse seks en maak hulle foute en sê vir my, kan jy dan omdraai? Kan kan enige persoon dan omdraai en vir pa en maar die skuld gee omdat hulle daai kinders nie goed en reg goed gedoen het nie? Ja of nee? Jy kan, jy kan nie verantwoordelikheid daarvoor vat nie. Ek sê vandag, daai mense, F.W. de Klerk en Nelson Mandela het 'n Nobelprys gekry vir die hande wat hulle gevat het, wat hulle om 'n tafel gaan sit en gesê, "Weet jy wat? Ons soek vrede in hierdie land. Ons soek 'n oplossing. Ons wil 'n pad saam stap. Ons wil Ons wil hierdie land maak werk. Ons wil Ons wil, ons wil hom laat optel uit potensiaal. Ons weet daar's potensiaal. Ons wil saamwerk, ons wil bou, ons wil vorentoe kyk." En weet julle wat? So dis Ewie de Klerk en Nelson Mandela, daai besluite gemaak. So het jy as ouers ook jou kinders groot gemaak. Jy kan hulle hoe groot groot maak my liewe broers en susters. As daai seun of daai dogter gaan rondtoer, kan jy onmolik nie skuld dra daaroor nie. En dit wat ek vandag vir julle wil verduidelik van Ewie de Klerk en Nelson Mandela ook. Weet julle wat Hy kan nie paas staan, Ivy De Clerq kan nie paas staan, Nelson Mandela kan nie paas staan. As een van hulle mense onder witbreine swart uitgaan en 'n ander persoon vermoor of 'n ander vrou gaan verkrag of mense besteel of dwelms gebruikie, vertooi op enige van die dag het hulle een mag in hulle hand en dit is om te sorg dat hulle weer mag, hulle polisie, dat daar wet en orde in die land is, dat daar nie wanorde is nie. En weet jy wat dit waarvoor hulle gestaan het, het hulle uitgeleef Al twee van dit geweet, dit is wat nodig is om hierdie land te maak werk. En my liewe broer en suster, 60% van hierdie land se mense het besluit, ons gaan daai pad volg en hulle bedoelings was goed. Op 'n of ander van die dag As jy hierdie regse ouens gekry wat allerhande negativiteit, dood en vervloeking gespreek het oor hierdie dogter, oor hierdie Suid-Afrika, weet jy wat nie gekry het wat hulle wil hê nie. Nou die dogter half afvallig geraak in hoerery en bordeel ingeval, nou verkry hulle self lekker en sê, "Sien julle, ons het julle mos gesê, ons het julle mos gesê wat gaan gebeur." Maar weet jy weet ek en jy weet dat jy kan eers pa staan vir jou eie kinders nie. Kom ek vertel u, daar's God se woord, daar's God se Bybel. Nieers God se Bybel kan ons op die regte koers gehou het nie. Hoeveel van ons mense het ander mense gaan doodskiet? God se woord sê jy mag nie moord pleeg nie. Hoeveel van ons mense gaan slaap rond en voorhuwelik, die Bybel sê jy mag dit nie doen nie. Hoeveel van ons het ons eggenote gaan skei en verneek en oorspel gepleeg. Die woord sê jy mag dit nie doen nie. Wat God saamgevoeg het, mag niemand skei nie. Jy mag nie jou naaste se bed onheilig nie. Jy weet my liewe broer en suster, Ons moet op 'n vinger wys. As ons kyk na die Sabbatdag, hoeveel van ons heilig nog God se Sabbatdag ordentlik soos die Bybel dit van ons verwag? Ons is almal so ver weg van die Here afgelewe. En weet jy wat? Ons almal het 'n stok in die hand en 'n klip en ons wil iemand gooi behalwe onsself. Ek wil vandag vir jou sê dat daar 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 Nelson Mandela daai dag gesê op 1994 en daai toespraak wat hy gesê het, nooit ooit weer en Suid-Afrika as 'n persoon oor sy ras, oor sy velkleur verdruk word. Dit was sy eie woorde. En kyk hoe gaan dit vandag. Daar is Evide Kleer wat gesê het, weet jy wat, die land het goed afgeskop. Nelson Mandela was vir 5 jaar president. Toe kom Tabo Mbeki in die prentjie in en van daaro was dit een totaal en alle val van demokrasie. Daar het Evide Kleer nou die dag gesê, hierdie land is op die verkeerde pad want ons sit met verkeerde leierskap. Mense wat wat Hierdie land op sy knee sal bring om te kry wat hulle wil hê. My liewe broers en susters wat alle leens en wraak en onvergewensgesindheid en en haat oor hierdie land uitspoeg. En ongelukkig is daar baie mense wat glo wat hierdie mense sê. Ek wil vandag vir julle sê daai mense het gestaan vir geregtigheid en geregtigheid. Die grootste fout wat ooit gemaak is is jy het 'n keuse gehad daai dag of jy mense vergewe jy ja of nee. Jy het 'n keuse gehad of jy vorentoe kyk of agtertoe kyk. En ek wil vandag vir julle sê Hiers' baie hoe kan ek sê aktiviste? Hiers' baie leiers. My liewe broer en suster, as ons kyk na manne so Steeve Hofmeyer. My liewe broer en suster, as ons kyk na manne so Julius Malema en en en, en hoeveel Adile van Blackland First Land en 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 my liewe broer en suster luister baie mooi vir my. Weet jy wat is demokrasie? Weet jy wat maak demokrasie 'n sukses? as jy vir 'n ander persoon, 'n ander volk, 'n ander nasie, sy kultuur, sy taal en sy geskiedenis respekteer en natuurlik sy geloof, baie baie belangrik. As jy dit nie respekteer nie, is jy gedoem om tot 'n val te kom. Baie baie belangrik. Wat demokrasie natuurlik ook baie gevaarlik maak, is die hele idee dat almal menseregte het. Vertaai so daar die woord sê die Bybel sê daar is net een God en dit is die God van Abraham, Isak en Jakob, die Drie-eenige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Maar in demokrasie word elke geloof elke elke goddier, elke man afgod die alles word goedgekeer. En hulle wou die hemelse God kom gelykstel met aardse gode. En dis hoekom daar nooit vrug en seën sal wees nie. My lieve broers en susters gaan lees Deuteronomium 28. Daar sal jy hart en duidelik sien wanneer seën God te land en wanneer vervloek God te land. Ek wil vandag vir julle sê dat effe die kerk in Nelson Mandela se bedoenings was goed. Daar was potensiaal. Die land was uh, versterk deur baie baie finansies en en baie mense was bly vir ons 'n reënboognasie wat kan werk as ons vir mekaar natuurlike respek hê en baie baie belang, luister mooi. By Kudessa is daar is daar 'n onderneming wat daar was daar ooreenkomste gesluit by Kudessa, baie baie belangrik. En ek wil vandag vir julle sê dat met daai Kudessa, met daai besluit daaronderhandelings wat daar 'n besluit geneem, 'n besluit geneem deur meneer Sir Ramaphosa en almal wat Dit is wat van Goddesa om aan te vat en te sê hierdie die rigting wat ons loop. Ons maak 'n kontrak met mekaar. Ons bou saam met mekaar en ons kyk vorentoe in hierdie land. En weet julle wat? As ons vandag kyk waar hierdie land op pad is, hoe hulle die, die grondwet wil verander, hoe hulle eweskielik mense van hulle grond af wil wil verdryf in grond kom vat sonder vergoeding. Wil ek vandag vir hulle sê dat hulle gaan in en elk geval nie na my lys te baie min mense sal na my luister. Maar ek wil vandag vir hulle sê net daar Dit al die kontrak totaal in algebreke ooreenkomste kom neer om by jou woord te hou. As jy 'n kar gaan koop, het jy 'n 5 jaar kontrak en jy moet daai kontrak hou. Jy kan nie na 2, 3 jaar die kontrak verander en sê, weet jy wat, ek wil nie meer 15% rentekoers, ek wil nou 5% hê. Weet jy wat, omdat ek brein is om swart is as ek 'n benadeele, ek soek 'n 5% rentekoers en jy gaan dit eenvoudig vir my gee. As jy dit nie vir my gee nie, dan vat ek die kar sor om daarvoor te betaal. My liewe broers en susters, God was nog nooit te god van wanorde nie hy's 'n god van reëls van van wette en van orde nie van wanorde nie en dis baie baie belangrik dis belangrik dat dat ons sal moet kyk watter besluitneming is gemaak en weet julle wat ja die wiele het afgekom maar dit is nie noodwendig net daai mense se skuld nie op 'n ander wyse dis hoe jy kyk as jy kyk in vlees As jy dit vir God se oë kyk my liewe broer en suster moet jy altyd onthou dat God alles in almoë geskape het. Wie is ons ware vyand? Efesiërs 6:12 Ons vyand is nie teen vlees en bloed maar teen elke bose mag in die lig. Nou dit is wat outomaties gebeur. Ek wil vandag vir julle sê ons land het verdrink in sondes. Ons mense het so ver weg van die Here afgelewe. Daar's nie meer verskil tussen wêreldse mense en Christene nie, met alle eer en respek. Kyk hoe slaap ons rond. Kyk hoe reer ons. Kyk hoe kyk hoe drink ons. Kyk hoe kyk hoe haat ons. Kyk hoe vervloek ons. My liewe broers, dit er alles gaan net oor geld en mag en dit wat jy besit en niemand gaan uit om die werk van die Here te doen nie. Daar die Here sê, "Gaan uit na alle nasies toe, maak hulle my disippels, leer hulle, vertaal die woord en uh, is doop hulle in die naam van die Vader, hiernages wat doen jy as Christen mens vir die Here as ek vandag vir jou vra waar staan jou sake met die Here Jesus Christus het jy al mense na die Here toe gelei hoe staan jou lewe in die Here Jesus Christus want ek al vandag vir sê sien jy as ons kyk na honde in hierdie land net na honde jy kry klein honde jy kry vet honde jy kry maar honde jy kry swart brein jy kry man jy kry wit honde verstaan my punt baie baie mooi God het alles geskaap in my liefe broers en susters. God het ons almal uniek gemaak. Almal, almal, almal uniek gemaak. En op hierdie ou nou van die dag moet ons mekaar kan respekteer en altyd onthou dat sieeling gees, dit is wat belangrik is. Daai siel, daai siel is vir God belangrik en jy moenie net vleeslik vasgevang, jy moet geestelik deur God se oë kan kyk. My liefe broers en suster, ek wil vandag vir julle sê dat ons land het het verskillende rigtings toe beweeg. En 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 wat wat baie baie belangrik is, as ons kyk na soveel foute wat gemaak word, wil ek vandag vir julle sê daar's 'n absolute groot gebrek. Gebrek aan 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 vergifnis teenoor mekaar. My lieve broer en suster, ons kan nie op die oude van die dag uh omdraai mekaar nog steeds haat en teruglewe na die tye van van voor 94. Nee, ek wil vandag vir julle sê, daar's op die oomblik is daar ongelukkig baie baie mense wat allerlei leuns praat, baie baie mense wat sê dat uh eh, ehm um, ons is net, hoe kan ek sê, ons is maar net 'n eh, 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 vreendeling in die land. Ons is net besoekers in hierdie land en ek kan vandag vir julle sê weet julle wat van die eerste dag wat ons in hierdie land voet aan wal gesit het wat ons gebore is in hierdie land het God 'n doel en 'n plan met elkeen van ons gehad. Spreuke 16:9 sê die woord dat ons beplan ons pad maar God beplan ons weë. En ek wil vandag vir jou sê dat God dit met almal ons se doel en 'n plan en weet julle daar was die magtige apartheidsregering met die grootste wapentuig en op 'n ouene van die dag my liewe broer en suster het daai Nasionale partye, daai regering, daai beweging totaal en al tot te val gekom en ek wil vandag vir julle sê dat nooit ooit kan die ANC byvoorbeeld omdraai en sê maar ons het nie 'n kans gehad nie. Die, die Here gee vir almal 'n regverdige kans. En dit is baie baie belangrik. Kom ek vertel vandag vir julle dat God sien hoor en weet alles. As ons kyk na manne so Steeve Hofmeyr, Julius Malema, Die Lee, wie ook al spreek, wie ook al aktiviste het is jy te reg om hulle siening te deel my liewe broer sister dis waaroor demokrasie gaan o, vir my moet elke liewe persoon 'n reg op 'n mening hê en elkeen is of ek saam met dit stem of nie my liewe broer sister god het ons uniek gemaak of jy wit bruin swart is ek af van jou As 'n swart mens by die werk kan ek lekker saam met jou werk en ek kan en ek kan ek kan regtig op pad saam met jou stap, maar ek hou nie van jou musiek nie en niks in hierdie wêreld gaan my verplig om na jou musiek te luister nie. En dieselfde met met Steve Hofmeyr. Ek kan miskien na sy musiek luister, maar ek stem nie saam met sy politieke rigting wat hy loop nie. Maar weet jy wat ek voel dat almal van ons 'n plek in die lewe het. Ek bedoel die ou die ou landsvlag. Dit het 'n plek in ons geskiedenis. My my liewe broers en susters, die ou stem, dit het 'n plek in ons geskiedenis. Daai ou landsvlag is miskien vir bruin en swart mense verbittering in hulle hart, hulle het swaar gekry, hulle was verdruk onder daai tydperk, maar onder die wit mense, jy het dit gestaan vir onafhanklikheid, dit het, het gestaan van trots en en hande vat en saam staan baie kere vir verkeerde redes. Maar weet julle wat, net so kan ons vandag omdraai en sê, weet jy wat, as ek kyk na die nuwe apartheid vlag, weet jy wat, daai vlag is miskien vir swart mense vir bruin mense die grootste oorwinning. En en deurbrake en 'n nuwe begin in hulle lewe waar dit onder daai vlag wat die wit mense voel hulle word totaal en al uitgesluit. Hulle word verdruk, hulle word vertrap, hulle word vermoor en en en, en verkrag en besteel en niemand gee om nie. Vertoon jare maar tog dat daai vlag ook 'n plek in ons geskiedenis selfs te met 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 die nuwe volkslied van Suid-Afrika. <coughs> en ek voel dat God het ons uniek geskaap, het ons anders gemaak, maar ons weetie wat God laat die son tog oor almal skyn. God laat dit reën oor goed en sleg op aarde en ek voel dat elkeen het 'n het 'n reg op sy mening. Vertel as jy ongelukkig is, as jy voel jy's ongelukkig as aktivis dat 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 jy hulle vertrap en se verdruk is in die tye van apartheid, het jy reg daarop. Maar baie van vandag het jy ook 'n reg om te vergewe. Die Bybel nader te trek en te sê, weet jy wat? Maar die Bybel sê vir my ek moet vergewe onvoorwaardelik, self 70 maal 7. As ek nie kan vergewe kan God my nie vergewe nie. Jy weet jy wat as jy omdraai en sê maar luister hiersou, hulle het my grond gesteel, hulle het my land gesteel. My liewe broers en susters, dit is baie baie maklik. Sit die titel aktes op hier op die tafel neer. Wyf vir my, waar is jou jou diefstal saap by die polisie aangemeld sodat hulle daar ondersoek kan doen want God is nie 'n god van ongeregtigheid nie my liewe broersusters maar as jy nie titelakte het nie as jy nooit 'n saak aangemeld het by die polisie wat jou grond gesteel is nie kan jy nie nou eweskielik omdraai en sê weet jy wat jy het my grond gesteel nie dit is 'n leen uit die put van die hel en ongelukkig ons weet dat Satan deur mense ook kan manifesteer en hier's baie mense wat leens praat en ongelukkig is daar baie mense onder wit brein en swart wat daai leens glo My liewe broers en susters, die mense het sy eie grootste vyand geword en ek wil vandag veel sê. Ja, onder apartheid is daar mense verskuif van hulle grond af na ander plekke toe. Maar op 'n ander vir die dag wil hulle vandag die grond wat hulle tans op woon behou en hulle wil hulle ou grond terug hê wat ook nie reg is nie, my liewe broers en susters. Ek wil net vandag vir jou sê, dan sit jouself in God se skoene. Sit jouself in Jesus se skoene. Dan vra jy vir jouself, hoe sou hy opgetree het? Hoe sou hy dinge hanteer het? En ek wil vandag vir jou sê vir my 'n groot draaipunt binne Suid-Afrika was die dag toe daai ooreenkomste gesluit is byCODESA tussen die NP en die ANC-regering. Almal se bedoelings was goed. Almal was opgewonde vir die nuwe tydperk wat aanbreek vir 'n nuwe toekoms om hande te vat en vorentoe te stap. En wat was die cherry op die koek van al daai ooreenkomste? Was daai 95 se Rugby World Cup wat ons die trofee behou het, wat God se seën oor ons lewens was. My liewe broers en susters, ons kan onmoontlik onmoulik vandag hier terug beweeg na die tye voor dit toe. Nie. Ons kan nie die leuns van almal glo nie. En ek weet onder my eie landsgenote, onder wit, bruin en swart is daar mense wat hande wil vat wat wil sê man, ons bou saam, ons werk saam. Vat al hierdie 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 wetgewing weg op uh, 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 as gevolg van ras en van vel. Kom ons werk saam, kom ons bou hierdie land. Kom ons maak dit 'n beter plek wat almal het geskik en is. My liewe broer en suster Ons kyk na hierdie beweging wat nou sy bestaan gemaak het, hierdie Black Lives Matter. En ons weet wat het met George Floyd gebeur in Amerika op televisie was dit afgeneem. En weet julle wat, ek nooit ooit kan jy enigins dit goed praat nie. Maak nie saak of hy 'n pedofiel was nie, maak nie saak of hy 'n moedernaar was nie, maak nie saak of hy 'n verkragter was nie. Geen mens Maak dit saak watte velkleure is, watte taal hy praat, verdien om op sulke manier doodgemaak te word nie. Nooit ooit kan jy vir my sê jy's 'n Christen en jy ver jy jy verwoes mense lewens soos daai man se lewe verwoes as nie. Maar ongelukkig, die woord leer ook vir ons Jakobus 2:9 om onpartydig te wees. Dit wat 'n Christen kind van God doen, is onpartydig wees. En kyk wat dit gebeur, nie net in Amerika, maar selfs in Suid-Afrika. En hierdie ding word gedryf, my liewe broers en susters, dit word gedryf deur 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 mense wat 'n land wil verwoes wat standbeelde afbreek wat geskik kundige erfenisse verwoes my liewe broers en susters ek weet jy hou brand jy aan die een kant te skool af aan die volgende dag wil jy weer skool bou en jy brand hierdie kant wil jy treine koop aan die ander kant brand jy treine af nie. hoe boue mense nasies soos dit en ek wil vandag vir julle sê dat jy kry ewe skielikie beweging black lives matter white lives matter dan kry die klomp wat sê all lives matter Maar weet jy wat alle lewe is? Alle lewe is vir God belangrik. Ek wil vandag vir julle sê, hierdie beweging as hulle meganika van vergifnis vorentoe kyk, dit is waar die resep lê. Dan kan jy hulle nie, jy kan hulle nie stop nie. Hulle sal so aan gaan want want vertoen jy as as jy die Bybel nie gehoorsaam nie, jy kan ander mense nie vergewe vir wat in jou lewe verkeerd gaan nie. Gaan jy vir die res van jou lewe 'n rede soek sodat mense jou jammer kan dat jy die alles in die lewe verniet kan kry omdat jy 'n swak selfbeeld het oor jouself het oor hoe God jou geskaap het en baie belangrik omdat ons nie kan vergewe nie my liewe broer suster wit mense was net so verdruk en het seer gekry in die tye met die Anglo-Boereoorlog hoeveel vrouens hoeveel kinders het vermoord en is doodgemaak dat die Zulu's daai tyd met blou kraas hoeveel boere het hulle daar vermoord en kinders en en vrouens doodgemaak Ons sit elke dag op 'n klip en bejammer onsself en soek alles verniet in die lewe nie. En ons het ook hier haatlike gesindheid teenoor Brittanje nie. Hulle moet een na voor die Here staan en rekenskap gee vir die foute wat hulle ook gemaak het en wat nie een van ons is sonder foute nie. En ek wil vandag vir julle sê, elkeen van ons waar ons onsself tans bevind is 'n pad wat ons gestap het. Die Here gee vir ons almal vrye wil en keuse. En as jy 'n vrye, as jy 'n verkeerde keuse maak, betaal jy daai prys. En dis wat outomaties in apartheid gedoen is. Deur onder die vaan of van Christenskap is mense vertrap en vermoor gewees. V, v, vertaal my punt baie baie mooi. Dit is nie 'n uh, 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 apartheid is nie 'n beweging wat van God af kom, my liewe broers en susters. God vir God gaan alles in die gees. Alles gaan oor die siel van die mens. Ons moet onthou dat die wêreld sal ons haat wat ons is nie meer deel van hierdie wêreld nie. En alles wat jy in elk geval voor jou sien of jy strandhuis het, bosplase, karre, huise, geld, al hierdie goed is net tydelik. Dit is nie vir ewig nie. En dis hoekom gaan kyk na die Christene, gaan kyk Honnekyk wat dit met wat het met die bekeerlinge na Jesus Christus opgevaar gaan kyk hoe hulle gelewe gaan luister my leerstelling die slag van bloedrivier gaan kyk hoe die Here my gelei my versterk met skrifte uit die woord om vir julle te wys hoe daai manne opgetree nader sal jy sien 'n bekeerling het 'n wapen gaan koop vir swaar selfverdediging nie nader sal jy sien 'n bekeerling wat sy hart vir Jesus Christus gee het homself opgeteken om oorlog te gaan voer om mense dood te skiet nie nader sal jy bekeerling sien wat sy hart vir Jesus Christus gee het wat sy vrou en sy kinders en sy besitting vir afgod het nie. My liewe broer en suster Nærens, Nærens in die Bybel sal jy 'n bekleding, bekering sien wat sy hart vir Jesus Christus gegeet en sy sy wit vel en sy Afrikaanse taal en sy stem en sy vlag vir afgod het nie. Nee my liewe broer en suster, jy gaan dit kry in die Bybel nie. Maar daai bekelinge het hulle oop een plek gehad en dit is op God en op sy koninkryk. En ons weet, as jy vandag jou voete in Satan se skoene sit, wat wil waar sal jy aanval as jy Satan is om te ontwrig en te onseën nie, om mense te mekaar op te sweep. Kyk wat rondom jou aangaan. Satan roer die pot van geweld, haat en misdaad. Hoekom? Want hy soek doodbloed te vernietiging. En ek wil vandag vir julle wil sê, daar was 'n man soos soos Eugene Terblantz My liewe broer en suster, hy het geglo in dit wat hy glo. Hy's hy leierskap verskriklik ernstig opgeneem. En ek wil vandag vir jou sê, weet julle wat? Hy het 'n pad gestap en en in die tronk het hy Jesus Christus ontmoet en hy het uit die tronk uit gestap en hy het nie weer geweld georkestreer en en verder aangeblaas nie. My liewe broer en suster, ons almal weet hoe Judas Iscariot plans vermoor. En ek wil vandag vir jou sê, geen kind van God Geen kind van God sal so vermoor word nie. Ek wil vandag vir jou sê ek sien nie hy het nie geglo in Jesus Christus nie. Maar ek wil vandag vir jou sê dat hy ook maar deur menslike oë na hierdie wêreld gekyk het. Hy het gestaan wat vir hom goed het. Waarvoor hy geglo het, het hy gestaan en ek het die wêreld respek vir hom. En ek wil vandag vir jou sê hy het, hy het reg om om voetsole op Suid-Afrika se grond te sit, hy't reg op sy mening. Al stemmaties saam, ons het 'n godsdiensige reg om van mekaar te verskil. Maar op die ouene van die dag moet ons mekaar kan kan respekteer en 'n pad saam in mekaar stap en en in die Here vertrou dat sy perfekte wil oor hierdie land sal geskied en dit wat hom wat hom oorgekom het, geen mens verdien om op so 'n manier vermoor te word. Dit is nie 'n manier hoe 'n probleem uitgesort word. Jy ja, as ons ook sien, daai boeremaglede van die AWB wat daai tyd Botswana toe gestuur is, hoe daai boeremaglede voor kringtelevisie, hoe daai mense doodgeskiet is. My liewe broers en susters, daar waar jy sit vandag, is daar 'n dogter wat sonder 'n pa groot word. Daar is 'n ma of 'n vrou wat sonder 'n man moet oud word. En ek wil vandag vir julle sê, waar is jy wat na hierdie voice note luister? Wa, waar was jy ooit in daai kind of in daai vrou se lewe betrokke hierdat jy sê, "Weet jy wat, ek wil graag vir jou pa wees." Ek wil wil vir die vrou wil ek graag 'n man wees. Ek wil julle ondersteun finansiëel en en daar wees vir julle. Weet jy wat? Wat wat het wat het, wat het hulle bereik daarmee? Absoluut niks. Absoluut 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 niks. En ek wil vandag vir jou sê dat Daar soveel, daar's hoeveel, hoeveel van ons seuns, hoeveel van ons ouers, hulle lewens verloor in die apartheidsoorlog. Vir wat? Vir absoluut niks, vir volk en vaderland, vir eendrag maak mag, omdat ons na mense geluister het en nie na God nie. En ek wil vandag vir julle sê dat dit wat ek vandag hier praat, kan ek skriftuurlik uit die Bybel uit aan julle staaf en befet dat daar was 'n uh, uh, professor Johan Heinz wat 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 Die volk wil kom waarskyn dat apartheid verkeerd is. En weet julle wat? Al het baie mense nie saam met hom gestem nie, wat daai mense hier buitekant wat hom gesien het as 'n as 'n vyand, wat hom gesien het dat hy verkeerd is en het hom lafhartig vir sy kinders en kleinkinders, of sy tussen sy vrou en sy kleinkinders gaan dood skiet het. 'n Lafhartige, lafhartige manier van optrede hier buite. Jy weet wat? As hy dan verkeerd is, is hy verkeerd. Maar wie jy weet as jy dan al maar reg is dan tree mense so op en weer eens kom die skrif neer 'n boom word aan sy vrugte kenne 'n goeie boom kan nie slegte vrugte daan en 'n slegte boom nie goeie vrugte nie en ek wil vandag vir julle sê Johanna Heins het professor Johanna Heins het die waarheid gepraat hy het mense kon waarsku daar's dieperre skrifte wat jy dit kan openbaar omdat mense geestelik blind en doof gemaak word deur die vyand hier buite dis wat satan doen Hy sê, hy roep die pot van geweld, haat en misdaad tussen witbrein en swart mense in Suid-Afrika sodat ons mekaar vat, want hy soek doodbloed te vernietiging. Dis wat hy doen en die Here Jesus Christus het dit geweet. In Matteus 24:25 en al die ander evangelie boeke van Jesus Christus het Jesus dit geprofeteer hoe die eindtye sal lyk. Hy het dit geprofeteer. En weet jy wat my liewe broers en susters, as dit nie waar word, beteken dit Jesus Christus het gelieg en dat die Bybel nie die woord van waarheid is nie. En dit wat ek vandag vir julle wil sê, weet jy wat, daar's 'n manier om 'n probleem uit te sorteer hier buite. Maar ons gaan nie ons ons gaan nie ons antwoorde in die verlede kry nie, my liewe broer en suster. Daar's net een antwoord vorentoe. En dit is om te doen wat Jesus Christus aan die kruis vir ons kom doen het. En dis om mekaar lief te hê, onvoorwaardelik lief te hê, soos Jesus ons liefgehad het en mekaar onvoorwaardelik kan vergewe, soos Jesus ons ook vergewe het. My liewe broer en suster, Dous baie wat ek kan sê van hier af, maar gaan nog nie daaroor praat nie. Want want ek wag vir die Here om vir my die leiding te gee. Hy sal vir my sê wanneer die tyd reg is daaraan. Maar op hierdie van die dag hier waar ons staan vandag wat ons praat, het ons 'n keuse hoe ons van hier af die pad gaan stap stap. Ek wil vandag vir jou sê daar is ons regering ook. Um ek stem hom saam vir die besluite wat hulle maak. Daar's baie foute wat hulle maak. Daar's ook baie allerlei korrupsie en diefstal. Ons sien hoe dit hierdie land eintlik agteruit beweeg as ons sien na die skuldlas. Maar op die oune van die dag sê die Bybel, ek moet my regering respekteer. En daar's een manier om hulle uit die kussings uit te lig. En dit is om reg te gaan stem. Moenie dink omdat ons 'n minderheid is, ons kan nie opstaan nie. My liewe broer, suster, ek praat vandag met almal of jy witbrein of swart is. Jy's te baie baie mooi. Ek is 'n groot voorstander om vir almal regte te gee in 'n land. Maar ons sal ons sal moet terug beweeg na Bybelse beginsels toe. My lieve broers en susters, ons sal moet vir God gaan bid dat hy vir ons 'n godvreesende leiers sal stuur wat 'n eerbiedige vrees, liefde en respek vir hierdie land het, wat hierdie land sal lei en regeer volgens die riglyne bepaling van sy woord. Ons sal moet gaan bid of daai persoon wit, bruin of swart is, of hy Afrikaans, Engels, of noos, Tsotsiolo praat dat God vir ons 'n godsvreesende leier sal stuur, dat hy dit aan ons sal openbaar en laat die Here ons as 'n een eenheid sal verenig. Ek sê vandag vir julle al, is jy wit mens, al is jy bruin mens, al is jy swart mens in Suid-Afrika en elkeen het sy verskillende kultuurgroepe en goed wat vir hom belangrik is. Want ek vandag vir julle sê ons is baie Christene in hierdie land. En weet julle wat, ons hoef nie altyd saam met mekaar te stem om mekaar te aanvaar nie. Ek bedoel, ek kan vandag 'n wit mens wees en ek kan 'n keuse hê of ek van 'n swart mens hou en dan kan 'n keuse hê of ek van sy musiek hou, maar ek moet hom nog steeds respekteer. Dit wat die Here wil hê, die liefde oortref alles. En dit wat ek vandag vir julle sê, ek glo dat elke mens 'n reg, 'n reg op aarde het. Elkeen het sy opinie waarvoor hy staan. My liewe broers en susters, kyk na ons land. Kyk hoe dit apartheid gelyk. Alles was vooruitstrewend en alles was opgebou. Maar kyk hoe lyk dit vandag? Kyk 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 hoe die geweld daai tyd gelaat die misdade en kyk hoe lyk dit vandag weet julle hoekom omdat ons land geestelik siek is ons mense is geestelik siek dit is nie noodwendig verkeerde besluite wat deur EW de Kerk en meneer Mandela geneem is dit is nie dit nie hulle het gekom om 'n land te verenig en te sê weet jy wat as ons saamwerk kan ons vorentoe kyk maar op 'n effe dag as jy daagliks uit 'n reënboognasie uit verdruk word en uitgeskyf word en met baie en restonne aksie en kwaad vir kwaad vir geld en reg in eie hande neem. Hier's te veel mense wat vir God speel. Te meeuveel mense wil God se werk doen. My liewe broer en suster, elke dag met, mag maak elke maak elke van ons 'n keuse en besluit hier buite. En ek wil vandag vir sê, weet jy hoe oomnagtig groot is ons God? Hy vat 'n man soos Paulus, Saulus, binne 3 dae gaan maak uit daai man, een van die grootste apostels binne die Bybel. Ek wil vandag vir julle sê God vat 'n man soos Paulus in Handelinge binnenseker en binnen verander hom tot vooriel van sy koninkryk. My lieve broers en susters, wat kan die Here vir jou doen? Wat kan die Here vir enige ander kleurmense in hierdie land doen? Vir my gaan dit daaroor, weet jy wat? Ek is 'n Christelike kind van God en ek wil vandag vir julle sê vir my is dit belangrik, my geskiedenis is vir my belangrik, my kultuur is vir my belangrik, my taal is vir my belangrik. My geloof is vir my belangrik. En ek wil vandag vir sê so gun het ek dit. Ons het ons het soos die Zulu's, ons die Kosas, ons weet julle wat van my kant af, al hou ek nie van hulle musiek nie. Ek hou al hou ek nie van hulle tradisionele klere draag nie. Aanvaar ek hulle as mense en respekteer hulle en ek vertrou dat die son oor hulle ook sal skyn en dat daar respek sal wees vir hulle taal, vir hulle kultuur. Hulle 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 hulle, hulle manier van praat en optree, hulle kulture. My liewe broer en suster, so geld dit ook vir ander mense. Maar ek kan vandag vir jou wil sê, God is 'n regverdige God en en hierdie land kan nie voortbestaan terwyl ons op die verkeerde weg en wee wandel nie. Ek wil vandag vir sê foute het ons almal gemaak. Die apartheid regering het baie foute gemaak en so maak die huidige regering ook baie foute. Maar niks maar niks kan deur vergifnis nie vervang word nie. Ons kan mekaar vergewe, ons kan vorentoe kyk en ons kan bou in hierdie land, maar ons kort goeie leiers my liewe broers en susters. Ek wil vandag vir u sê of jy witbrein of swart is, sien nie die duiwel wat uit mense uit manifesteer. Moenie net alle leuns wat uit hulle monde uitspoel net glo nie. Gaan toets die woord. As jy dan wil hemel toe gaan, gaan toets die woord. Gaan luister na die stem van die Heiliges. Gaan vra vir die Here. Here, daai man het sopas dit gesê, is dit die waarheid. Want weet jy wat? Op hierdie ouende van die dag As jy die verkeerde keuses en besluite maak en vir die verkeerde mense opstaan en hulle ondersteun, is jy outomaties deel van die probleem op 'n of ander van die dag. Vir elke aksie is daar 'n reaksie. En ek wil vandag vir julle sê dat ons aan mekaar moet vergewe. Daar het daar het evene klerk ook gesê dat hy sal nog steeds as hy vandag die geleentheid sal hy nog steeds opstaan daarvoor. Hy sal nog steeds daai besluit maak. Want as hy dit nie gedoen het nie, my liewe broers en susters, sou sou baie van ons nie hier gewees het om hierdie storie vandag te vertel nie. Die die in die Here te doel in 'n rede met alles. En ek vandag vir julle sê, daar was Simon Petrus wat vir Jesus gesê het hy is bereid om tot saam met Jesus te sterf en hy sê dit omgedraai en hy het vir hom gesê jy weet wat voor daai haan kry gaan jy my 3 maal verloon en dit het presies so gebeur en ek wil vandag vir julle sê soms dink ons mense ons is in beheer ons is nie in beheer nie hierdie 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 land van ons het almal opgebou en ons almal het 'n reg tot verblyf om in hierdie land te bly my liewe broer en suster ek wil vandag vir jou sê as jy vandag jou hand opsteek of jy witbrein of swart is En jy sê vir my jy's 'n Christenkind van God, jy glo in Jesus Christus, jy glo wat hy vir jou aan die kruis kom doen het, jy glo in sy woord, jy glo in sy opdragte en jy wil graag hemel toe gaan. Wil ek vandag vir sê Jesus Christus was nie 'n man, die voorbeeld wat hy vir ons gestel is. Dis nie om een kant te gaan bly 'n muur om jou te bou en weg te kryp vir die goddeloses en die sondaars hier buite. En Jesus het vir niks en niemand weggekryp nie. Hy het dan juist gekom vir die siekes en die sondaars. En ons het begin by die slag van Bloedrivier met 'n handjie vol Dit mense, Boere Afrikaner mense. En ons werk was nie net om geld te gemaak en plase op te bou en goue trone en en onsself te verryking koste van ander. Die God het ons op hierdie aarde geplaas om boodskappers te wees van sy koninkryk, om die lampe te vul en die ligte laat skyn aan 'n donker, siek, bose bewerse wêreld hier buite. En ek kan vandag vir jou sê, Mandela met al sy foute het sy lewe in die tronk gevind en hy was vir baie van ons 'n absolute groot voorbeeld hoe hy uitstap sonder bitterheid en wat hy sy bid hy het gesê weet jy wat hy wil hierdie land vorentoe vat my liewe broers en susters as dit nou een man is wat ons moes gehat het wat was dit hy gewees maar hy het om 'n tafel gesit met Kudessa uh, met al die besluitneminge wat gemaak was het hulle besluit en sê dis die kontrak dis die ooreenkoms wat ons sluit ons stap van hier af die pad vorentoe My lieve broer en sister as daar vandag politieke manne is wat daai ooreenkoms vol uitvee, hom wil skeer en van die wat daai besluitneming gemaak het om daai tafel wobber spot en beskinder en sleg maak, wil ek vandag vir jou sê jy is niks anders as 'n hy hypocriete, 'n hy skeynheilige nie. Dis niks, daar's niks makliker as om op die kantlyn te staan jaloers en afgunstig te wees teenoor enige persoon hier buite, die dogter van 'n van 'n van 'n ouer te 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 vervloek en sleg te sê en alles wat sleg is toe te wens op enige van die dag om self te verlekker as dinge nie so uitgewerk het nie. Ek wil vandag vir jou sê op enige van die dag onthou lewe en dood is in die mag van die tong. En ek wil vandag vir julle sê ons werk is nog altyd gewees om kinders na die Here toe te lei. Ons land is siek en ons land het sy uitdagings onder wit brein en swart. Niemand is gevry daar nie. Ons almal is skuldig van 'n sondige natuur. Ons almal lewe in sonde. Almal, nie een van ons kan vandag geklip op telling gooi na niks en niemand toe nie. En elkeen van ons sal moet self ondersoek gaan doen, gaan eers kyk na onsself en onsself op God se vlak bring en selfondersoek tekenbord toe gaan en die Here vertrou om ons lewens voor God reg te stel. Ons het almal foute gemaak, almal van ons. En ek wil vandag vir julle sê dat God is in beheer. Hy sien alle ongeregtigheid raak. Hy sien wat is die prys? wat betaal is die tyd met apartheid. Ons die Here toegestaan my liewe broer en sister laat met die land gebeur wat met die land gebeur het. Juis nie omdat dit wit mense en swart mense was nie, maar nee, omdat daar verskrik omdat daar afgodsdiens betrokke was. 'n Geestelike afgodsdienste 'n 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 groot probleme afskeen God se oë waarvan baie wit mense en Christene nie kennis dra nie. En dit het 'n absolute groot rol gespeel net soos dit vandag 'n rol speel met die oproep van voorvadergeeste rituele. Maar jy weet die Here is 'n regverdige God en nooit kan hulle omdraai die leierskap van hierdie land te sê ons het nooit 'n kans gehad nie. My liewe broer en suster, ons sien hoe word alles in die grondin gesteel. Ons sien die disrespek vir lewe en vir vrouens en kinders hier land. Ons sien hoe word daar gesteel en bedrog is gepleeg en allerlei korrupsie en geldwasery. Almal is skuldig. Almal almal, hier's niemand wat nie skuldig is nie. Maar op 'n ander van die dag, my liewe broers en susters, dis hoe dit lyk as mense mense leiers kies en God nie leiers kies nie. Dis baie belangrik dat elkeen van ons witbrein en swart vir die Here gaan bid te vir ons 'n godvreesende leier te kan stuur, 'n godvreesende leier wat neutral is, wat elke persoon, elke kultuurgroep, elke ras in hierdie land op sy hart sal dra, mekaar sal respekteer. My liewe broers en susters, ons sal moet terug beweeg na Bybelse beginsels toe. Han kyk wanneer vloek God wanne te lande, wanneer seën hy lande, Deuteronomium 28. Ons het heeltemal in samelewinge tot ons weggedwaal van God en sy koninkryk af en almal is skuldig, nie een van ons kan 'n klip op telling gooi nie. Ek wil vandag vir julle sê, weet jy wat Satan dryf ons in rigtings? Hy dryf ons in rigtings wat hy wil hê ons moet die wapens opneem. Hy wil hê ons moet reg aan hy se hande vat. Hy wil hê ons moet kwaad vir kwaad vergeld. En ek wil vandag vir julle sê, weet julle wat? Kom ons Hoe hoe se respekteer mekaar. Kom, ons gee vir mekaar elkeen 'n kans om sy sê te sê en ons respekteer elkeen se mieles stemmers nie saam nie. Daar's lief hoor vir my. Ek stem ook nie 100% saam oor alles wat hy praat nie. Maar weet jy wat? Ek respekteer hom as mens en ek geniet ek geniet sy musiek. Hy het 'n talent en, en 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 dis lekker om hom te sien sing. Ek stem nie saam met hom polities nie. Maar weet jy wat? Hy het 'n hy het voetsole op hierdie land en hy het 'n reg op sy mening. En dieselfde met die ou landvlag met al die standsbeelde, met ons stem. My liewe broers en susters, kom ons respekteer mekaar. Wat vir ons miskien belang is, is nie vir jou belangrik nie, maar wat vir jou belangrik is, is wees nie vir ons belang nie. Kom ons respekteer mekaar. Dis waaroor dit gaan. My liewe broer, suster, ek wil vandag vir julle sê Black Lives Matter, All Lives Matter, White Lives Matter. Kom ek vertel julle, dit is All Lives Matter. En dis die tipe persoon wat God groot gemaak het. Dis die mens wie ek is. Om onpartydig te wees, my liewe broer en suster, ek staan nie op vir plaasmoorde nie. Vertaal my punt baie baie mooi. Ek staan op vir alle moorde. Ek staan op vir alle moorde. My liewe broer en suster, of dit in oorlog is en of dit moord is en in 'n plakkerskamp of op die Kaapse vlagte, vlagte, of dit in die stad is, of dit op die plakkerskamp, ja, of dit op plase is. Here my, my liewe broer en suster, of dit abortus is, Of dit genade dood is? Ek staan op vir alle moorde. Dit is nie reg nie. Dit moet nooit plaas vind. God het ons is as beeld van God geskaap. Dit was nooit God se perfekte wil en plan soos ons mense van God al weggedwaal het nie. En weet jy wat? Vandag wil ons onpartydig wees. Ons wil deur ons oë alles raak sien. Ons wil opstaan en en baie blok en betoog ashou en borde rond swaai en en uh gevoelens en optogte en mense op het. Hoevit jy wat jy kan opstaan vir plaasmoere, moet jy daarom kan opstaan vir vir miljoene kinders wat hulle lewens verloor in abortus. Jy moet kan opstaan vir al die Kaapse vlak. Dit kyk hoe 21 vrouens in een in een week vermoor. Kyk al die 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 moordsyfers in die plakkers kan. Kyk hoe word vrouens en kinders misbruik en moresteer, betas en verkrag. My lieve broers en susters, dit raak almal van ons witbrein en swart. Ja, ons wil nie verder so lewe nie. Ons wil nie. Ek wil ook nie verder so lewe nie. Maar daar's een manier Dats ie manier. Nare saai jy sien hoe Christene bymekaar kom in 'n optog te gehou het nadat hulle tot bekering kom. Jy gaan dit nie sien nie. Dit daar's nie sulke voorbeeld in die Bybel nie, my liefe broer, suster. Daar's ie manier. Luister mooi. Ons moet bekeer. Ons moet bymekaar kom. Ons moet Bekeer, ons moet kyk na onsself, ons moet ons sondes kan erken, bely en daarvan afdistansieer. Ons moet geleer word wat sondes is. Ons moet kan luister wat God van ons verwag en ons moet doen wat Jesus Christus sou gedoen. Wat sê die Here? Wat sê die Here in sy woord? Wat sê die Christus? Wat het God se seën wat uit die hemel uit kom vir jou geleer? Jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. My liewe broers en susters, Satan haat God se kinders. Satan haat jou as gelowige Omdat jy glo in Jesus Christus met 'n passie en hy sal die lewe vir jou ondraaglik maak, al kom stele jou kar, al brand hy jou huis af, al kom vat hy sy grond, al kom stele hy jou geld, al verkrag hy jou vrou, al kom hy vir jou kinders, al maak hy hulle dood, al vervloek en seën hy reg, dis die manier hoe Satan sal op op dit dit is hoe hy sal optree. Want daar's geen liefde in Satanie. Maar ek wil vandag vir julle sê ons God het die, die scepter in die hand, hy sit op die troonstoel. En wat hy besluit staan vas dat ek vir julle sê as God spreek dan sidder die hemelliggame hier buite. Maar ek wil vandag vir julle sê ons moet ons kant bring. Ons kan nie Here Here aan die een kant en aan die ander kant haat en vervloek en sleg sê. Ons wapens en ons bomme en ons messe skerp maak om mense te gaan doodmaak en te vermoor. Die woord sê het nog net daaraan gedink dat jy kla is Sondag. Ons moet Besef en ons moet besluit, waar gaan ons ons vertroue sit? Gaan ons ons vertroue in mense sit? Gaan ons dit in wapens sit? Of gaan ons die wapen tyd neer lê? Wie gryp na die swaard sal val deur die swaard of gaan ons omdraai en as koningskinders van die Here Jesus se pad volg, kalm en rustig gaan maak, gaan raak en God gaan opsoek en gaan bid vir ons vyande bid dat die Here ons land sal herstel. My liewe broers en susters, Hier's baie mense witbrein en swart wat hierdie land wil laat werk. Witbreine swart wat ek kan hande vat en sê kom ons bid hierdie land aan die brand. Maar ons sal moet die regte leierskap in ons land kry. Ons sal moet terug beweeg na na Christelike Bybelse waardes toe. Anders gaan dit net egger en egger en egger raak. My liewe broers en susters, ons word verkrag, ons word vermoor, ons word besteel, ons word verdruk. Ons word verhaat, ons word vervloek, ons word besteel. Deur almal deur wie weet ons almal Maar niemand van ons vra hoekom dit gebeur nie. My liewe broers, dit die rede daarvoor is baie dieper in gees as wat die gewone mense in straat ooit sal besef en sal verstaan. En ek wil vandag vir julle sê, daar's een manier om dit uit te gesorteer te kry en dit is om te gaan bekeer, terug te draai na die Here toe. Ons sal ons foute voor die Here moet gaan raak, gaan gaan regmaak en ons sal die aangesig van die Here moet gaan opsoek en ons sal moet gaan luister wat die Here vir ons sê. My liewe broers, susters, Om ander mense te gaan vermoor en dood te maak is nie die antwoord nie. Om enige besittings of jou vrou en jou kinders, jou besittings te veraf God is nie die antwoord nie. Jy gaan nie 'n fout met 'n fout regmaak nie. En ehm um, as jy vandag vir my sê jy's 'n Christelike kind van God, as jy vandag vir my onvoorwaardelik kan sê jy vertrou vir God met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand met al jou krag, maar ek vandag vir jou gaan sê, wees die minste Wees nederig, wees sagmoedig, wees bereid om voete te was. Die woord sê wie eer te wil staan in die koninkryk moet bereid wees om ander te kan dien. Daar's 'n die tyd vir praat, daar's 'n tyd vir stilbly, daar's 'n tyd vir vir stap en daar's 'n tyd vir terug staan. En ongelukkig, jy weet, ons ouers het ons kom leer as jy nie wil hoor nie, gaan jy voel. En dis ongelukkig as ons kyk na die omstandighede net oor kan die grens in Zimbabwe Kan ons sien hoe lyk dit as daar liefdeloosheid en haat en onvergewensgesindheid heers in 'n land? Vir al rasse haat en kwaad vir kwaad vergeld en almal wil reg in eie hande neem. Kyk hoe lyk daai land, my liewe broer en suster? Kyk ons al, daar's absoluut niks van daai pragtige land oor nie. Weet jy wie betaal die prys? Almal wat wat burgers van daai land is. En ek bid vandag dat die Here elke Broers en susters, se oë sal oopmaak. Elke siel wat God geskaap het, witbrein en swart in hierdie land, dat die Here hulle harte sal open, hulle oë sal open dat die Here sal intree. Want God is die enigste God wat die mag het om te genees, verandering te bring en gesond te maak. My liefe broers en susters, baie van ons leiers het foute gemaak en ons moet dit kan herken. Baie van ons het foute gemaak, ons moet dit kan herken. Baie van van die swart mense se leiers het foute gemaak. Hulle moet dit kan erken. Salfte van die breinmense. Ons sal moet hande vat, my liewe broer en sister, want as elkeen in hierdie land net maak wat hy wil, kan julle jouself indink hoe gaan dit lyk? Ons kort te godvresende regering. Ons kort wetgewing en wet en orde in hierdie land om hierdie land te herstel. Want op 'n of ander vyedag gaan almal die prys betaal. Daar's mense, beleggers wat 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 Kyk wat binne hierdie land aangaan en iewers moet jy jou hande kan opsteek en sê weet jy wat ek het altyd gedink ek doen reg maar ek doen nie reg nie kyk wat lyk like hierdie land ek maak foute ek het hulp nodig maar deur onvergewensin en teenaat en kwaad vir kwaad vergeld is ons bederig besig om kundigheid uit hierdie land uit te verjaag en deur groot foute word hierdie land op sy knieë gebring al wat ek bid vandag dat die Here sal intree. Hier's baie politieke leiers hier buite kan wat self dink hulle is God, wat allerhande haat en wraak en onvergewensetheid en leens oor hierdie land uitspreek. En ek wil vandag vir julle sê bid. Bid dat die Here sal intree. God haat hoogmoedigheid. Dis wat die Woord in Spreuke 6 ons leer dat die Here kragtig daarso intree. Op 'n ander van die dag so 'n persoon is vasgevang in die geestelike gevangenskap van Satan. Satan het geestelike kettinge om so 'n persoon. As jy geestelik daarna kyk, Hou op vervloek. Hou op sleg sê. Hou op haat en beskinder, want deur dit te doen, gooi jy net meer hout en petrol op die vuur. Wat jy doen nie wat die Christus Jesus ons kom leer het nie. My lieve broers en susters, ons God wat ons dien is nie net 'n god van wit mense nie. Hy is ook nie net 'n god van swart mense nie. Hy is ook nie net 'n god van bruin mense nie. Ons God het alles in almo geskape. En weet julle wat Satan wil hê? Jy moet die leuns van sekere mense glo wat gepraat word hier buite. Ek wil vandag sês sou nooit weet wat die waarheid as jy dit nie in die Here gaan opsoek nie. En dis my gebed dat die Here julle sal aanraak en dat ons van aangesig tot aangesig die Here sal oproep dat ons mekaar sal vergewe. Daar's meneer EW de Klerk. Hy bedoel ons was goed. En ek kan vandag vir sê die Here het hom en vir meneer Mandela gebruik om hierdie land te verenig. Altwee van hulle het foute gemaak. Almal van hulle was verantwoordelik vir baie seer en pyn. Almal van hulle Nie een van ons is onskuldig. Nie een van ons kan 'n klippe gooi vandag. Hulle bedoelings was goed. Maar jy weet wat, soos 'n pa sy dogter grootgemaak het, 'n pa kan nie pa staan as daai dogter van die pad afloop nie. As ek 'n seun grootmaak en nakom alles geleer het uit die Bybel het hom godsdienst gedoen het, hom in die kerk grootgemaak en hy gaan nog steeds uit en hy val in hoerery en en dwelm en drank en slegte vriende. Hy het geraak met slegte invloed betrokke. My lieve broer en suster kan aan 'n mense my nie die skuld gee daarvoor nie want my bedoelings was goed. En ek wil vandag vir julle sê wat so was, ek weet die kerk se bedoelings ook goed. So was Nelson Mandela se bedoelings ook goed. Op Here van die dag ons moet kan verantwoordelikheid vat. Daar's die skrifwoord wat die Here praat oor die verlore seun. Daar's 'n tyd wat jy moet tapstap tot waar jy self tussen die farke en die pele opeindig en self besef maar weet jy wat ek is verkeerd ek kom tot inkeer ek draai terug na die Here toe en ek draai na wet en orde na geregtigheid en regverdigheid toe uit en dis my gebed dat elke persoon witbrein en swart in hierdie land soos die verlore seën sal terugdraai na die Here toe En as sy vader hy sal teruggaan en die wet en orde, reg en geregtigheid sal respekteer in hierdie land en nie net alles sal glo wat hulle hoor en sien nie. My liewe broer en suster, hier is verskriklik baie seer in hierdie land. Onvergewensete tyd hart en liefdeloosheid. En jy is 'n keusaas kind van die Here. Of jy hou tempetrola op gaan hou, gaan gooi en of jy of jy water daarop gaan gooi? gaan doen wat die Christus, die Seun van God vir jou kom leer het. Vertrou die Here, my liewe broers en susters, daar's antwoorde. As jy vandag van my sê, wat is die Here se antwoord van hier af vorentoe? Ons sal moet bekeer, ons sal moet terugdraai na die Here toe, ons sal ons sondes aan die Here moet bely. Ons sal ons hande moet opsteek en sê ons maak ook foute. Ons sal daai foute moet erken en vir die Here vra vir vergifnis vir genade. Dan sal ons in gebed op ons knieë vir God moet bid dat hy ons laat hy ons land sal herstel. Dit is verskriklik baie belangrik my liewe broer en suster. Ons God is die skepper van hemel en aarde. Hy het alles en almal geskape. Onthou dit altyd. God God is die weg, die waarheid en die lewe. Hy is vertoe hy, hy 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 was nog altyd daar gewees. Hy was nog altyd in Suid-Afrika gewees en God weet van alle ongeregtigheid wat binne hierdie land plaasgevind het. En dis my gebed vandag wat ek net een woord oor hierdie land spreek is dat geregtigheid sal geskied. Nie God se wil of Satan se wil of mense se wil of leierskap se wil van hierdie land nie, laat God se perfekte wil sal geskied. En my gebed is ook dat die Here gees van verwarring oor hierdie land sal bring, soos met die bou van die toring van Babel. Waar die Here gees van verwarring oor daai mense gebring het wat hulle mekaar nie kon verstaan nie, hulle kon hulle werk nie klaarmaak nie, hulle het uitmekaar uitgespat. So bid ek, Here, as dit u wil, dat u u gees van verwarring oor al hierdie goddelose mense in Suid-Afrika sal bring, oor hulle sal spoel dat hulle mekaar nie sal verstaan nie, uit mekaar uit sal spat en laat Satan se slinkse, bose, beweerse planne totaal en al tot te vals sal kom en laat die naam bo alle name koning Jesus Christus daarteer verheerlik sal word. Dis my gebed oor hierdie land. Kom ons vergewe mekaar. Kom ons kyk vorentoe. En kom ons maak mekaar se hande sterk. Kom ons bid vir goeie leierskap, vir Christelike leierskap. Kom ons gaan terug na Bybelse wared toe. Ons erken ons maak foute, maar kom ons kyk ook deur God se oë na die wêreld. Pasop agter wie jy aanloop. My liewe broer en suster, hier is soveel verskillende leiers en die konne en partye. Mense wat dink hulle self God. Mense wat na hulle self luister en na ander hulle luister nie na die stem van die Heilige Gees nie. En ek kan vandag vir jou sê, as jy die verkeerde keuse en besluit gaan maak, kan jy ongelukkig jou vingers jou hande baie baie sleg verbrand. Daar's een manier ons sal die Here moet gaan opsoek in groot volumes sal ons hande moet vat met mekaar en ons sal moet kyk die Here se oë waar dinge verkeerd gegaan in hierdie land op die einde van die dag pinpoint alles wat tans gebeur na een plek toe, na een persoon toe. En die Satan en sy bose koninkryk, hy gebruik mense wit, bruin en swart as vestings om sy vuil werk te doen. En jy as Christen, as jy vandag vir my sê jy's 'n Christen, jy die Heilige Gees van God ontvang, moet jy die vyand kan sien vir wie hy is. Jy moet hom kan sien, jy moet hom kan kan identifiseer deur enige persoon wat hy manifesteer. En dit wat ek vandag vir julle sê, ongelukkig baie van my landgenote, my eie bevolkingsmense, is, is geneig om alles in vlees te kyk en nie gees nie en dit is so waar wat Jesaja gesê het in uh, Handelinge 28 vers 25 wat hy gesê het hoe waar is dit tog wat die Heilige Gees by monde van die profeet Jesaja vir jare voorvaders gesê het Hy het gesê gaan na hierdie volk toe en sê vir hulle jy sal hoor en hoor en tog niks verstaan nie en kyk en kyk en tog niks sien nie. Hierdie volk se verstand is afgestomp. Hulle het hulle ore toegedruk en hulle oë toegemaak sodat hulle nie met hulle oë kan sien en met hulle ore kan hoor en met hulle verstand verstaan en hulle bekeer en ek hulle gesond maakie. My liewe broer en suster, dis absoluut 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 die waarheid. Ek wil vandag vir julle sê kom ons respekteer mekaar. Maak nie saak wie jy is nie. Maak nie saak wat 'n aktivis vir watter belange dit ook al is hier buite nie. Kom ons respekteer mekaar. Kom ons gee mekaar almal 'n regverdige kans. En daar waar ons nie saam met mekaar stem nie, kom ons respekteer mekaar nog steeds. Ek is nie verplig om dat ek in 'n demokratiese land bly om van 'n swart man se musiek te hoor, as ek nie daarvan hou nie. Net, as, net so is net soos jy ookie verplig van 'n swart man om na wit mense se musiek te hoor nie. Jy ons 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 hoef nie mekaar in te in hoe kan ek sê ingestroom te word nie, in ingemeng te word, maar ons kan respek hê vir mekaar se kultuur en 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 geloof en taal en kultuur, godsdiens, geskiedenis. Dis belang, dis hoe jy 'n land bou. Dit was Mandela se plan. Hy het gesê in 1994 met daai toespraak nooit ooit weer sal 'n persoon op grond van ras of van kleur, velkleur euh, verdruk word nie of euh, word daar sal nie weer verdrukking plaasvind nie. Dis waarvoor hy gestaan het. Daar was die klak wat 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 sy wat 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 apart uiteindelik tot 'n تواal gebin wat gesê het weet jy wat kom ons vat hande kom ons werk saam so kan dit nie aangaan nie en weet jy wat sy bedoelings was goed en hy het self ook 'n prys daarvoor betaal maar ek wil vandag voor sê baie mense haat hom en en ek kan vandag voor sê die Here beide van hulle gebruik om hierdie land bymekaar uit te bring hoe die dogter van daarof gaan lewe het was buite hulle hande my liewe broersuster ek kan nie ek wil vandag sê as ons kyk na black lives matter ook My lieve broer en suster, hulle was so aangaan in alles verbrand en alles afbreek en op enige dag sal hulle agterkom. Hulle doen dit eintlik aan hulle self. Want jy kan nooit geskiedenis, geskiedenis kan jy nooit. Jy kan dit miskien uit boeke uitdruk, maar jy kan dit nooit uit die hart van 'n mens uitdruk nie. Ek bedoel, as hulle dit wil doen, me kan hulle net sowel terugtrek tot by Jesus Christus wat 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 die wat die wat vir die volk Israel was. Verstaan jy wat wat koning van die Jode was? Verdai hoeveel Israeliete het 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 die Here die verbondvolk gebruik om hoeveel ander lande te vermoor en dood te maak en hulle besittings vir die Israeliete te gee, dan moet hulle eintlik dieselfde haat op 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 ons geloof en op Christendom en op God die Vader kan uithaal. En dis belaglik om so te sit 'n ding. My liewe broer en suster, ons moet leer om mekaar te kan vergewe en ons moet kan leer jy te keus of jy dit wil doen ja of nee. En jy het 'n keuse of jy wil saamwerk ja of nee en of ons mekaar wil respekteer of ons saam met mekaar stem ja of nee. Op 'n ouene van die dag, daar's een manier om 'n regering uit die kussings uit te lig en dit is met stemdag. Dit dit is die enigste manier. Verder moet ons 'n regering, wie ook al in beheer van hierdie land is, moet ons respekteer. Nooit, maar nooit sal jy fout met 'n fout regmaak as hulle disrespekvol was vir jou regering. Nou moet jy maar disrespekvol vir hulle regering wees nie. Jesus Christus sou nooit so opgetree het nie. En ek wou raar vandag vir julle sê, kom ons respekteer die regering nie omdat hulle goed doen nie, maar omdat hulle totaal en al baie groot foute maak. Ons sien hoe word alles gesteel in die grond en bedryf. Daar's absoluut niks om oor bly te wees op die manier hoe ons, hoe ons land lyk op die oomblik nie. Maar ek kan vandag vir julle sê, die Bybel leer vir ons om ons regering te respekteer. Onthou net een ding, niks op aarde sal gebeur as God dit toestaan nie. Die Woord sê ook, niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is en ek wil vandag vir julle sê of julle dit wil hoor of nie of julle dit wil glo of nie God het dit toegestaan juis omdat die apartheid regering ander mense verdruk het op ander mense vertrap het om bo uit te kom ander mense onder die vano van kristenskap mense vermoor en verdruk het en dan praat ons nie eers van die afgodsdien van vrymessellary en dan almal se persoonlike sondes van van vooruwige seks en disrespek vir die sabbatdag en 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 my liefe broers en susters Daar word baie foute gemaak. Nie een van ons kan vandag 'n klipoptelling gooi nie. En baie keer moet jy na jouself kyk voor jy jou vingers na ander mense toe wil wys. Dit is my gebed vandag. Kom ons as Christenkinders, kom ons maak ons lampe vol. Kom ons wys, wees, wees die lig vir die wêreld hier buite. Kom ons respekteer mekaar vir waarvoor hulle staan. Die geskiedenis van ons land. Kom ons respekteer dit. Die standbeelde, die vlae, die ou stem. Hoekom, weet jy wat? dieer liefteloosheid en haat word jy gedryf as jy al daai goed wil vernietig en totaal in al haatspraak vir enige ding. My liewe broers en susters, geskiedenis is geskiedenis. Ons land het te wonderlike geskiedenis, goed en sleg. Maar ons wil bou daarop en ons wil mekaar nog steeds respekteer. Ons moet nog steeds nie praat van jou mense en ons mense en my mense nie. Ons is Suid-Afrikaners. God het ons almal hier geplaas vir 'n doel en 'n rede. En dit ek vandag fees, Jesus Christus het nooit sy rug op niks en niemand gedraai nie en ek beplan ook nie om myself te, te doen nie. Maar my gebed vandag is dat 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 medebroers en susters saam met my hande sal vat, witbrein en swart in hierdie land en in hierdie wêreld. Laat ons die aardbol aan die brand sal bid en vir die Here sal vertrou vir deurbraak, vir oorwinning en verlossing dat die Here ons land sal kom genees, gesond maak en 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 verandering sal bring sake neus. Dis belangrik my liewe broer en suster, kom ons vertrou vir God. Op 'n ander van die dag as jy vandag vir my sê jou vyand is 'n wit mens, jou vyand is 'n swart mens, jou vyand is 'n bruin mens, wil ek vandag vir jou sê jy's in die wêreld, jy's totaal en al in die wêreld vasgevang en jy verstaan jou geloof, jy verstaan die Bybel totaal en al nie. Jesus Christus, die seun van God, het vir jou kom leer wie jou ware vyand is jou vyand is 'n gees dit is Satan en onthou hy kan jou geestelik aanval en hy kan jou vleeslik aanval vleeslik manifesteer hy deur mense geestelik kan hy jou natuurlik emosionele aanval en wat allerlei gedagtes van sondes in jou hart plaas my liewe broers en susters Satan so doodbloed te vernietiging dit is jou keuse of jy dit vir hom gaan gee of nie maar ek kan vandag vir julle sê het julle gesien hoe die Here die Israeliete beskermy dag toe hulle uit Egipte uitgetrek het, by die Farao weggetrek het, hoe die Here hulle beskerm sonder om 'n wapen op te neem met hulle uit uit Egipte uitgetrek. Daar was 2 Kronieke 20 wat Josafat hulle se vyande verslaan het sonder dat hulle 'n wapen opgetel het. Daar was die slag van Bloedrivier, waar die Here daai boere bewapen beskerm het met 'n bonatuurlike wonderwerk, beskerm het en en weet julle wat sonder dat enige persoon gesterf het en ek sê vandag filosofie waar waar God in die hemel is hulle hoeweers wapens op te tel dit God sal daai vyand verslaan dit sonder wapens en ek wil vandag vir sê dis jou keuse of jy onder God se beskermingsvlek gaan inbeweeg en of jy eerder agter mense gaan aanloop die wapen gaan opneem en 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 in oorlog wil gaan maak en reg in eie hande neem wat jy ook al wil besluit sorg dat die verwoe verantwoordelikheid voor jou voete geplaas word vandag sodat jy Dit met die Heilige Gees taaf en bevestig in jou hart. Dit is vir baie belangrikes. My liewe broer en sister, dit is jou godsdienstige reg of vandag van my te verskil. Maar dit is wat op my hart lê en ek bring dit vandag na die tafel toe. Mag die Here se perfekte wil oor hierdie woord geskiet in Jesus Christus se naam. Dankie vir die voorreg, dankie vir die lekker luister. Ons gesels gou weer. Vrede word vir almal toegewens in Jesus Christus se naam. Amen.